En Vrede kon ons vir Rico Latti, dit moes ek uitspreek, kry om vir ons te kom optree. En ons het nou so klein sirkusie oorgebring van die vorige jaar af. En hierdie jaar is ons mooi op dreef om weer 'n sirkus vir ons bymekaar te bring. Ek gaan elke keer met 'n vergadering sal ek hierdie skyfie opsit dat julle kan sien. En nou die dag het ek 'n navraag gekry of die boeke beskikbaar is vir ouders. En dit lê daar, die grondwet is daar, die snapscan dokumente, al die strokies is daar, so rarig as enige vraag het, julle kan kyk daarna. Maar ja, hoe lekkerder sirkus ons opbou, hoe meer weet ons wat om te kan doen vir die einde van die jaar. Ons het 'n paar idees, maar dit gaan ons geld kos en ons is net besig om hierdie op te bou. Net weer eens, ons vra dat almal hulle eie wyn sal bring asseblief. Dis R100 vrywillige bydrae. Als 'n breinhouer waar mens kontak kan ingooi of snapscan kan jy betaal. En ja, dan is die geld dat die servicefonds wat ons opbou is om dan die finansiering vir die jaar te finansier. Ek dink dat ek miskien byvoeg, ek het al reeds vroeër uitgesteek na Oos-Kombuis vir einde van die jaar gaskens. Hy is nie onwillig. Maar ek het nie op Koos dalk ietsie gedraai het voor en met ja, en ek het aangebied om met Dana Snyman te praat om te kyk of ons nie die twee kan saamkry. Koos Kombuis en Dana Snyman en dalk Jan Bakkes, maar ons wil nie te veel name doen om beloftes maak. Ek wil net sê, op die stadium, Hennie de Klerk, koos ons nou niks nie, dit is baie nodig, ons is baie dit moet. Ja, het kost julle R26, 70. Nee, ek sê dit by jou volgende factuur vir Renke. Ja, oké. Kan ek 'n paar nulle bysit, jy weet. En dan net gaan hier op my notas kom. En dan is dit vir my regtig 'n voorreg om vir Hennie voor te stel. Ek gaan nie te veel sê oor die Dakar en al dat want ek wil nie sy voorreg om vooruit gaan nie. Ek wil net sê ek ken vir Hennie nou al 10 of 11 jaar. Ja. En ek weet van hierdie droom van hom en dit was lekker om te sien hoe die droom gerealiseer het. Hennie is ook 'n suksesvolle besigheidsman. Hy sien Treasury One is die besigheid waarvan hy die hoof is. En dis hoe ons mekaar weer ken en ek sal nooit vergeet nie. Hennie was die eerste persoon wat ek geken het wat 'n iPad gehad het. En dit is my vreeslik geweest. Hy het een keer naai gereis het vir my boek gebring oor 'n iPad, onthou jy dit? Net om my nog lus te Ja, want jy was lus vir iPad, yes. Ja, maar ek het ook eintlik my iPad aangeskaf. En ek het bewondering vir Hennie wat hy vermag het met die Dakar en hy kom nou terug van Marokko wat hy nog 'n wedren gaan ry en ek sien uit om hom weer te volg met die Dakar. So ons het vir die e-pospaar bietjies gesê, maar ek gaan dit nie herhaal nie want ek weet hy gaan dit vir ons doen in sy voorlegging ook so. Hennie, ons dank. Baie dankie. Yes, ja. Dankie. Hennie, dit is net op die agenda op beskik. Baie knoppie, oké. Goed. Ja, dankie, Jacqueline, dankie. Ek voel baie geëerd om genooi te wees na hierdie eksklusiewe groepie van julle, weet hier in die Kaap. En dis die verste wat ek nog 'n Dakar paadjie gekry. Die ander wat ek net in Johannesburg gekry, weet so. Nogmaals dankie vir die geleentheid. Ja, en ek en Jacqueline gaan hulle rukkie terug en ja, soos sy sê, dis 'n droom vir my wat ek klompe jare gehad het. Die droom is môre open die inskrywings vir Dakar 2020, so die plan is om môre in te skryf. Vir volgende jaar se Dakar sal so plig sien julle my volgende jaar weer by die Dakar, dit gaan in Saudi-Arabië wees. Ja, so hierdie was, soos ek gesê het, en wat ek hier bymekaar gestel het, is 'n klompie video's wat ons oor die Dakar gekry het, oor wat daar gebeur, bietjie agtergrond agter die Dakar, want baie keer, so ek sê, ek was nou daar gewees, en as jy nie daar is nie, besef jy nie hoe besig het is nie, jy besef nie wat daar gebeur nie, en al die aktiwiteite rondom dit, en die grootste eye-opener vir my was, is toe ons die bivouac, elke dag het ons 'n bivouac, waar jy jou support crew kry jy moet elke dag obviously eindig. So Dakar het 'n belangrike reël, excuse ek net hier so dat ek nie in pas staan nie, het 'n belangrike reël dat as jy die dag nie klaar maak nie, kan jy nie die volgende dag nie begin nie. Okay. So jy moet die eindig aand in die bivouac en dan as jy in die bivouac is, dan dis waar jou span vir jou wag, maar die bivouac is 10 hektaar groot, né?
So elke dag skuif jy bivjak, weet, so hulle het so 'n rol in die een vandag, so hulle twee van hulle. Môre slaan, weet, vandag gister slaan so môre op. Dis waar die kos is, en dis waar die badkamers is, en dit is waar jou crew is. Dis die vierkant waar alles gebeur, hè? En hulle span om op die draad af, en jy moet 'n badge om te kan inkom, maar dit is waar elke dag se span is. Dis waar jou support crew vir jou wag, né? Maar om dit te sê, hoe groot die bivjak is, tot ek besef het, is 10 hektaar groot, en hang van waar jy staan, hang of hoe ver jy van die badkamers is, né? En van die eetsaal af, né? Dit kan nogal 'n groot en wees. En wat vir my die moeilikste was, is elke dag skuif die bivjak, so elke dag staan jy span op 'n ander plek, né? En ek het vele oggende verdwaal om terug te kom, maar jy kry nie jou eie span nie, want jy loop hier af en dan, so dis 'n big rijtje. So dis ook ons bietjie van die video's ingesit, so jy 'n idee kan kry van wat daar gebeur, en so word dan net 'n paar, jy weet, business lessons, life lessons wat ons geleer het uit die Dakar uit, en wat dit vir my beteken het in sulke goeters. So ja, dus ek hoef nie veel daaroor te sê, ek hou van motorsport, ek het familie, en ek is CEO van Treasury One, my sponsor van my motorsport, 'n baie goeie sponsor, hy vra geen vrae nie, geen probleem met die bemarking wat hulle kry nie, so hulle is baie lief daarvoor. Weet ja, so hierdie is 'n goeie, dit is waar die Dakar gaan altyd is, dit was 10.000 km, 9.000, 10.000 km gewees, en Lima, Peru, Bolivia, weet, interessante lande gewees, interessante mense, ongelooflike mense. Ek het vir Stanley vriendinne vertel van hoe ek was net in Marokko gewees. Ek hou glad nie van die Marokko mense. As enige iemand in Marokko nog nie was nie. Ek dink Lagos is 'n baie beter vakansieplek as wat jy Marrakesh toe gaan of so iets. Ek dink is baie interessanter, weet. Want maar het gaan oor die mense, jy weet, is nie vir my maar Suid-Amerika, fantastiese mense. Ek het hulle baie geniet. So hier is 'n gou iets oor die Dakar, net so 'n bietjie agtergrond oor wat daar gebeur en so wat jy net dit in perspektief kan sien. My first Dakar was in 1985. Why I am here? Why I am still here? I say I am here because of the people around. It makes me younger, it makes me happy, it makes me feeling at home, rather surprised. So if the Dakar ends, I say to myself, hell, I will go backwards once again. Maybe I'm a fool. Chasing
So, soos julle kan sien, ek moet sê, het is nog lekker om het weer te sien en die goosebumps wat mens kry, maar ja, dit is crazy as jy vat wat in die Dakar gebeur. Wat interessant, wat deel van die crazy is, jy sal 'n tipiese dag in die Dakar sal wees. Ons sal die oggend, ek dink die oggend het ons 5 uur weggetrek, so ons het so 'n uur vir die tyd dat jy opgestaan. En nadat jy die aand in die bivouak probeer slaap het, want is chaos rondom jy, is geraas, mense kap en is karre, jy weet, daar is geen ons is net soos die motormales en ons privateers jy bly in die bivouak, want dis die goedkoopste, die dorp is dalk 'n uur se ry vanaf, maar daai uur se slaap is vir jou goud werd. Nou jy wil nie vanaand 'n uur so te ry en môreoggend 'n uur terug ry nie. Die pros, die ouens in PJ het 'n helikopter wat hulle kom haal elke dag, vlieg na 'n hotel toe, 10 minute of 20, weet jy, met die helikopter is 10 minute ver, né? Jy weet, so, hulle lewe ander lewe, né? Maar weet, ons privateers, dit is binne die dinge, dis wat lekker is. So jy sal, typiese dag, jy sal 4 uur, 5 uur, 6 uur opstaan, wegtrek die dag, dan sal hulle vir jou, so ons 14 dae, een dag het ons 'n rustdag gehad, so daar's 13 dae oor. Die laaste dag was 100 km geweest en die eerste dag was 30 km geweest, né? So as jy vat, dit kan jy ignoreer, dan het ons 11 dae oor gehad, né, om 10.000 km te doen. So call het 1.000 km 'n dag wat ons elke dag gery het, né? Wat jy in die kar spandeer het. So jy staan op die oggend in die kar, dan doen jy 200 of 300 km liaison, wat jy nou net met jou kar ry en ja, jy mag nie vinniger as 100 ry nie, hulle het 'n EV trek in die kar, wat seker maak, as die kar vinniger as 100 gaan dan piep hy, en as jy te veel kere vinniger as jy 100 gegaan het, soos 'n paar keer 'n dag, dan, en afhangend hoever, dan kry jy boete, weet wat tot en met 1000 euros kan wees, maar die groot ding dan kry jy time penalties, jy weet, so hulle gee vir jou time penalties en so voort, en jou support crew dit ook, so al die karre, so is baie goed gereguleer, né? Niemand, as jy in die race is, kan jy jaag so vinnig as jy wil, maar buite rondom dit, yes, professor. Is daar 100 km per uur vast vir al die verskillende neems, motorfietsse? Ja, op die teerpaaie. Op die teerpad, nie die resies nie. So dis net liaisons. Dis in die gebouwde gebiede en so voort. So jy doen 'n liaison in die môre en die oggend, want obviously probeer hulle die bivouak naby 'n dorp hou, sodat hulle infrastruktuur kan wees, maar nie in die dorp nie, want dit is te groot. Maar as die ouens daar in die dorp wil slaap, maar dan moet jy 200 of 300 km uitry voor die resies begin. Dis ook omdat hulle dit 10.000 km maak, né? So jy sal uitry 200 of 300 km, dan sal jy begin, dan sal jy 300 km, 300 of 400 km reistyd hê. En daarna sal jy jou weer 300 km laat ry na die volgende bivouak toe. Dis soos in die oggend op te staan Johannesburg toe, Bloemfontein toe te reis, te jaag vir 300 km en dan in Piet te gaan slaap, en dan môreoggend doen jy dit weer terug, né? So dis omtrent, jy weet, 1000 km wat jy elke dag doen. So dis want hulle wil jou moeg maak, hulle wil jou uitput. En seker dis part of the journey, jy weet, soos hulle sê, dis hoekom dit so exciting is. So vir ons is dit, obviously, physical was belangrik, mental en seat-time. Physical, baie gegym, baie cardio werk gedoen, om my so fiks as moontlik te doen, baie mental, ek het baie, onder andere, een van my afsprake vandag was, ek was by iGym gewees, hulle is by die Sports Institute aan Stellenbosch, net so klip gooi daar van jou af, nou, hoe ver is dit van jou af, ne? Ja. Yes, ja. Stellenbosch Academy of Sport. Yes, exact. Yes, ja. So is lekker naby aan jou. En so voort en hulle ek het 'n program by hulle en hulle het nou weer vir my nuwe program vir volgende se Dakar wat my hand-oog-koördinasie verbeter, my konsentrasie verbeter, want jy sit vir so lank in die kar en as jy reis wil jy so lank as moontlik kan konsentreer. Dan obviously seat-time. Jy moet oefen. Ek het baie tyd in die duine gaan spandeer om die duine te ry en seker goed as ek 3 keer in Namibië my kar in die duine gerol, jy weet, van want ek moes leer, jy weet nie, jou tegniek is verkeerd en so voort. So, dis baie belangrik. Dan, soos hierdie unpacking the crate, so jou kar moet in 'n container ingaan en jy moet alles wat jy in die Dakar gaan gebruik, moet jy saamvat, né? Jy weet, alles wat daar, so, omdat daar so min tyd is in die dag, in die aand, want jy kom dalk, as jy gelukkig is, 4 uur, 5 uur, 6 uur voor donker kom jy aan, by die, so alles werk, die hele Dakar is gebou om dit so moeilik as moontlik vir jou te maak. Dit is eintlik waarop het neerkom, né? Eerste plek, hulle gee vir jou 1000 km per dag om te ry, dan kom jy, as jy gelukkig is, kom jy 5 uur die middag, kom jy by die bivouak aan. Môreoggend moet jy weer 5 uur ry, né? Dan gee jy jou kar vir jou mechanics en te sê, fix, né? Dan werk hulle letterlik deur die nag,
om die kar te service en te voorsien en reg te maak vir die volgende dag. So alles moet jy saamvat. Jy moet body panels saamvat, jy moet jou extra wiele saamvat. Jy kan sien hoe mooi lyk die kar nog hier, so is nou mooi skoon en sulke goeders. Maar daar is nie tyd om reg te maak nie, jy is net te replace. So dan sit jy alles in hier noem ons 'n T5 lorry. So alles gaan daar in, jou bande gaan op die dak en die res gaan al die parte, extra gearbox, extra diffs, alles gaan daarin dat hulle dit kan, want hulle het nie tyd om reg te maak nie soos ek sê. Maar weer eens, hulle kry die kar 5 uur môreoggend, ek het baie oggende, né? As ek sê baie oggende, is dit nie een oggend nie, is 'n paar oggende. Dan as ek opstaan, dan werk hulle nog in die kar. Dan gaan ek stort, dan gaan eet, trek aan en dan gee hulle vir my die kar. Want hulle nie geslaap nie, né? Dan moet hulle die volgende dag ook 1000 km ry, né? Jy weet, en dan slaap hulle in die kar. Jy kan hoe slaap jy nou in 'n double cab? Nie baie gemaklik nie, né? En dan moet jy vanaand met hulle weer, weet, so alles, hulle raak gatvol, ek raak gatvol. Jy raak naderhand, beklei jy, nie onbeklei nie, maar weet, almal raak gatvol naderhand. So ek sê, die kar is gebou om teen jou te werk, want hulle wil dit met iets, as dit maklik was, soos sê, Tom Cruise sê, as dit maklik was, het almal dit gedoen, hè? So, die span is baie belangrik. So, hier is my span, ek het 'n keer 'n groot span gevat, jy weet, so, van hulle was my goeie vriende gewees, hier is my swaar, Lionel is 'n goeie pel vir my, Gerard is my navigator gewees, ek het my vrou saamgevat, en sovoorts, en ek het nog 'n rooi, nog 'n goeie pel vir my gevat, so, ek het mense saam met my gevat, wat ek lief is voor, wat lief is vir my, want ek het geweet, gaan daar wees, jy weet, so, en ek het goeie mechanics gehad, so, ons het 'n groot span gehad, en, weet, en dit is deel van die koste, jy weet, €9,000 per persoon waar daar sit, né? Dis wat ek jou vra, né? Jy weet, so hulle weet hoe om te charge, né? Jy weet, as jy daai bandjie wil hê, dan moet jy, maar ek het net gesê die span is my belangrik om hulle saam te vat. Yes, ja. En dan moet jy nog, dan is dit nog extra vir jou kar, so jy moet vir jou kar betaal, so jy betaal vir jou crew, en dan moet jou kar betaal, en dan moet jy die support, ons het resieskar gehad, dan betaal jy vir die lorry, en dan betaal jy, nee, jy hierom, jy mag jy lorry hier ook, né? Jy weet, so, ja. Ja. En Remco het bietjie gehelp, jy weet, die kliënt te wees, maar ja. Gaan jy noem dat jy jouself gevind het met die storie? Ja, 301, jy weet, ja, 301, jy weet, ja. Jy jou vriende betaal om te kom doen, Gelukkig het hulle verniet gekom, jy weet, maar ek moes vir hulle betaal, jy weet, om te kom, ja. So hierdie is soos 'n support crew, ons noem hulle die unsung heroes, dis die ouens agter die skerms, dis net soos 'n goeie Broadway produksie, né? Die ouens al voor dans en gaan te kere, en hulle lyk almal, maar die ou wat agter, wat die ligte organise, en die gordyne, is eintlik net so belangrik, maar jy sien hom nooit nie. Maar hierdie ouens, as jy nie hulle het nie, het jy nie die ekraan. So ek sê, dis die ouens wat elke aand weet, tot laat werk en nie deur die nag werk nie, wat môreoggend opstaan en hy is nog steeds vriendelik en hy off you go, en jy weet jy vanmiddag en jy weet van my kar, jy sal sien stikkend bring, want jy het hom stikkend gery en hy is te bly, jy is terug, ne? Want as hom niks lekkerder is om te sien, hy weet hy gaan deur die nag werk, maar as niks lekkerder om te sien, jy het teruggekom en sulke goeie nie, so it's yes, ja. So ons verhouding is 3 mechanics per kar. Peugeot het 9 mechanics op een kar gehad, né? Jy weet, die auto is op 5, né? So, ja, dis so waar. Ja, nee. Ja, so. Ja, dis ook om hulle het is. So hierdie ouens is baie belangrik, jy weet, en het is belangrik om 'n goeie verhouding met hulle te hê, en soos ek sê, hulle werk ongelooflik hard, né? As ek sê, daar is Sanjeros en daar is Lionel, hy het die T5 gereis, so sê, hier is nou 'n goeie voorbeeld van die T5, en wat alles daar ingaan, en as jy daar flappe oopslaan, is al die aparte daar, en dan seker goeders. Kan ek jou opneem? Asseblief. Ek vind dit wat interessant is, en ek weet nie wat die waarheid is nou nie, Ja. dat 'n kategorie van die trucks het ontstaan as 'n vorm van die backup lorries wat alles gery en doen hulle self op in die jare. Ja. Dit is 'n amazing storie. Ja. Dankie so vriend. Ja. En om 'n goeie voorbeeld te gee, daar's niks erger as 'n lorry in die dekker, né? Daai is 'n T4 lorry, né? Okay. So daar's twee stories rondom die T4 lorries wat ek kan vertel. Eerste gaan ek jou vertel. Die T4 lorry is 'n ongelooflike lorry, né? En hy ry ons amateurs ry 99% van die tyd ry ons in ons moere, né?
Okay, daar is geen twyfel in, hè. So 'n T4 lorry se maksimum spoed is 140. Hy mag nie vinniger as 140 ry in die resies nie, hè. Ek kan ons het eendag 190, ons het maklik ons ry topsnelheid is 190, né, met die kar. Maar jy kry dit nie gery. Die terrein moet so reg wees vir jou om 190 te gaan ry, né. Terwyl daai lorry, baie dankie. Wat gaan ek sê nou hier, klas, ja. Ja, wat is 'n groep is van jou, weet, groep is van jou variëteit is, ek weet, ja. So daai T4 is reg, die T4 lorries het ontstaan omdat hulle mekaar gereis het. So jy gebruik 'n T4 lorry vir jou support, dit is hulle primêre doel, né? Okay. Eintlik nou is hulle 'n klas van hulle eie, maar hulle het ontstaan om parte te dra. So daar's nog steeds, omtrent die helfte van die veld van die T4's dra parte. Kos vir 'n ammunisie, jy weet hoe lyk 'n ammunisieboks, né? Okay. Kos R500,000 om die ammunisieboks vir hom te gee en hy vat hom vir jou saam vir die hele dekade, né? Dis wat jy moet betaal, né? So die helfte van die span, die helfte van die veld van die T4 sê hy ry die dekade verniet, hy verkoop spasie. So jy sit jou parte op hom en hy vra R500,000 vir om jou parte te dra. Dit is 'n busselboksie, né? Dis nie groot nie, né? Maar as 'n goue reël is, as jy breek, moet hy jou sleep, né? Okay, hy kan nie, hy reis, alhoewel hy reis, maar sy primêre doel is, een van die ouens wat saam met ons gereis het, Thomas Oresnicek, hy het 'n Ford, hy 3 keer het hulle hom, interessant, hulle het ons nooit gesleep nie, ons het nooit nodig gehad, gelukkig nie, né? Maar die Ford moes hulle 3 keer, Ford, ekskuus, is net, nou is Thomas se skuld, hè? Ek het ook 'n Ford engine, jy weet, ja. Maar hulle moes hom uitsleep, so die reël is, jy betaal jou geld, en as jy breek, dan moet hy of help, of hy sleep jou uit, né? Hy ons sleep hy kar agter jou, jy jaak jou kar agter daai ding deur die duine. Kyk, hy het nie genade vir jou agter nie. As hy nie in een van die duine kom, jy is nie meer daar nie, is jou probleem, né? Jy moet maar net vashou, né? Hy tou agter en hulle go, né? So dis baie duur, maar aan die tyd as jy breek in die duine, het jy so ou nodig, né? Verloor jy dan jou posisie as hy jou skiet? Nee, glad nie. Yes, ja. Maar die lorries begin altyd agter jou, né? So hulle begin agter. So die karre, is die bikes, dan die quads, dan die side by sides en dan die karre en dan die lorries. So hulle begin altyd alles hulle voor, hulle begin agter, né? So en dan val die support, hulle is nog 'n bietjie stadiger. So as jy goed ry, soos Geniel het hierdie jaar 4 ure gewag nadat hy klip raak gery vir sy T4 om by hom uit te kom. Dis hoe ver agter hom was. So hy is gone. Na dag 3 was Geniel gone. Hy het 4 ure verloor. Hy kan het nooit weer opgemaak het nie. Jy weet, om te probeer wen of 'n podium te kry nie. So maar so ek sê, daai lorries is ongelooflik om op sy eie. Jy weet, om teen hom te ry, is omtrent onmoontlik, want hy het groot wiele. Hy is hoog oor die grond en hy kan sy wiele afplaas in die duine wat ons nie mag doen nie. Ons moet dit fisies doen. Hy doen dit in die lorries. Hy het so lank so staan. Dan blaas hy sy wiel af en dan ry hy, right? En sy center of gravity is net perfek. En omdat hy so groot is, kan hy daar rowwe terrein baie wiele. Hy is sulke groot wiele. Hy wiele is so groot, né? Jy kan sien, dis nie sulke massiewe wiele, né? Hy ry oor goeders wat ons breek en hy ry, as 'n lorry my vang, dan kom hy net so by verby, né? Jy kan net nie teen hom kompeteer nie, né? Maar die topouens ry hulle daarom nog weg, maar so dis terugkom nie so pro. Van hulle is, maar die is maar meer 2 wiel, ongeveer 4 wiel, ekskuus, ja. Nou is van hulle wat 6 wiel is, maar ek dink die Kamas en die Mans en die Avicos is allemaal 4 wiel, nee, die Scanias is allemaal net 4 wiel, ja. As ek sê, hulle is nogal vinnig. So daar was ons route gewees, ons het hier so by Lima begin, Pisco was ons eerste stage gewees, en so het ons afgegaan, hierdie was alles massiewe duine gewees, La Paz, hoogste stad in die wêreld, ongelooflik interessante stad, met al die kabelkarre en sulke goeders van die stad, ek dink, dis 'n kilometer tussen die hoogste en die laagste punt in La Paz, is amazing, né? Ja, ons met alles, daar's paai, maar hulle doen alle operate met kabelkarretjies, né? Die taxis is kabelkarretjies, want dit is sulke hoogte, en dit is nou hier so, Bolivia heb ik hier rondgereisd, ik zal even vertellen, en van Salta af allerlei onder toe was in Argentinië geweest. So het ons begin 20 grade, minus 45, jy weet, so ons het ons lekker, waar breek ons aircon hier so op Salta, ne? Ja. So van Salta af na onder toe het ons nie met die aircon gerei nie, ja. Kan ek so ongeveer soveel vra? Ja. Oor die jare het hulle nooit aircon gehad. Yes. En was dit deel van die reëls of was dit maar net
Ja, is maar net... Die meeste krag wat jy kan op wat Ja, is die storie. ja. So Nasser, wat nou hierdie jaar gewen het, ry nie met die aircon nie, né? Vir hom is die 20 kg by die aircon weeg, en die krag wat dit wegvat, is nie die moeite werd nie. Hy ry en hy bly in Kuwait. Hy is gewoond aan warm kry, né? So hy ry nie met die aircon nie. Maar die ander ouens, ons ry meeste kere met die aircon as hy nie breek nie. En hy breek meeste kere ook. So dit raak tussen 50 en 60 grade in die kar as jy nie aircon het nie. Jy weet, so dit maak jou, jy sweet verskriklik, jy raak moeg en sulke goeie. So dit help met die aircon om 'n bietjie om die liggaam bietjie af te koel. Maar dis maar marginaal. Maar as ek sê die top ouens soos Nasser ry nie met die aircon nie en dis maar net 'n gerieflikheidsding in daardie opsigte. Kan ek gaan vra, is daar soortgelyke soos F1 reëls oor die engine kapasiteit of Yes. waarmee jy mag deelneem? Ja, so daar's 3 dinge wat belangrik is. Die eerste ding is gewig. Minimum gewig is 1.85 ton wat die kar moet weeg. Okay. En so wat die vervaardigers wil hê, hulle probeer die kar so lig as moontlik bou. En dan sit hulle dalk met 100 kg oor en dan om by die 1.85 uit te kom, dan sit hulle die gewig waar hulle dit wil hê, né? So as jou kar te swaar is, dan kan jy nie die gewig soos jy wil nie die gewig nie in die engine hê nie, want die engine sit te voor en nie, as jy die kar spring nie reg, is die engine te voor. Dis ook die nuwe ouens almal skuif die engine terug. Geniet is die nuwe karre almal, die engine sit tussen hom en die navigator. Hulle sit baie hoër en die engine is agter die voorwiele, né? My engine is nog ou generasie, sit daar voor. So jy wil die gewig die kar so lig as moontlik en dan sit hulle die gewig by soos op die aste en seker goeders waar hulle dit wil hê. Die ander ding is ons ry almal met 37 mm restrictor. So wat is 37 mm restrictor? Is 'n pyp wat die lug toevoer na die engine toe beperk. Okay? So dit maak dat ons karre nie so vinnig is nie. So maksimum 190 km daar rond. Maar ons het die V8, ons het die grand onder, so jy het die torque onder, maar jy het nie top end nie. So as jy top end 60 rad flat out ry, die kar is flat out, is 'n lang hierdie Salta Salta is 'n reguitpan. Jy ry flat out, maar die kar 190, nou maak jy saak hoe vinnig. Almal ry omtrent dieselfde spoed. Jy sal sien van die video's die ouens so agter mekaar, né? Jy weet hulle kom net nie by mekaar verby nie, want die restrictor, die 37 mm restrictor beperk die hoeveelheid lug. Maak jy saak hoe groot die engine is nie. Jy kan nie soveel lug in die engine kry, so dat indirek beperk. Dis op die inlaat, ja. Die diesels is allemaal turbo, ja. So al die diesels is turbo en hulle het ook 'n 37. So hulle, soos weer is dieselfde hoeveelheid lug, maar hy sê die diesels is goed in die obviously waar dit hoogte bo seeveel is. Wat 'n verskil maak, want maar ons sukkel baie. Ek het nou gesien met hierso. Ek sal nou vir jou sien op hierdie een hierso, ek het hierdie foto wat ek geneem het, jy kan sien. Ek het hom letterlik daar geneem in op ons tuis La Paz, 5461 meter. Dis waar ons begin het, né? Daai oggend. Dis hoe hoog ons was, né? 5 kilometer. Yes, ja. Onder die berge van La Paz, uit Bolivië. So hier bo, en dan, jy sukkel, daai kar het nie krag nie, wie uit wil nie ref nie, hy wil net nie, want daar is net die suurstof nie. Yes, ja. Ja, Ford, yes, Ford engine, yes, Ford, Mustang engine. So Dakar laat ek dink van 2021 gaan hulle petrol turbos toelaat om te ry, hulle nou net diesel turbos toelaat, maar die groot gevaar met 'n petrol turbo is dat die turbo word verskriklik warm. So as jy 'n groot ongeluk het en dan as die kleinste brandstoflek op jou kar, dan gaan die kar in die brand slaan, né? So hulle is redelik, hulle dit verlang weerstaan, maar omdat die hele ons ry nou almal petrol turbos. So hulle het nou toegelaat vir 2021 gaan hulle nou, maar daar's baie voorsiening wat jy moet maak rondom waar die turbo sit en die brandbeskerming wat jy rondom het. My kar se boetie, daar's 2 van my Amaroks gebou, jy weet, dieselfde ouens. En net om te sê in die kant hoe veilig dit is dat 2 jaar terug in 'n resies, in ons lokale resies in Botswana, het Gary by die ander kar, het sy kar in die brand geraak. Presies, my kar het uitgekom met die Audi 2.5 petrol turbo engine, hè. So die lokale resies is toegelaat, Dakar laat dit toe, dis ook maar ek 'n V8 ingesit het, want Dakar sal dit nie toelaat met die petrol turbo nie. Maar daai resies te slaan, Gary se kar in die brand het 'n haarkraakie gehad op sy ejector, toe kom die brandstof uit, toe slaan die brand die hele kar uit, en het was letterlik net die raam geweest, né? Maar die fuel tank
wat die fuel cell wat agter, dit was intact, daar was nog brandstof in geweest, né? Hele kar het uitgebrand, maar die fuel cell het nie uitgebrand nie, né? Maar hulle weet, so, maar as jy 'n groot ongeluk het en jy lê onderste bo en jy kan nie uit die kar uitkom nie, dan is dit so, dit is nogal 'n risiko, dis hoekom hulle dit nie wil hê nie. Okay, so gou vinnig goals and passions outside of work, weet, soos ek kan sien, hoekom dit belangrik is dat jy iets moet doen, dis my passie, waarvoor ek leef, onder andere, en dit is net vir my lekker, en ek inspireer mense rondom my te sê, gaan doen iets, né? Julle maak wyn fantasties, né? Jy weet, dis baie lekker wyn, ensovoorts, jy weet, so ek dink net in beginsel met mense 'n stokperdjie, né? Dit vat jou, wat ek hou van 'n stokperdjie, dit vat jou buite jou werksomgewing uit, né? Ek noem dit is 'n plek waar jy kan verniet gaan foute maak, maar in werk is dit moeilik om foute te maak en oor te begin, want dit kom ten koste van, maar in 'n stokperdjie kan jy weet, jou foute gaan maak, né? Ja, en maar hierdie wyn is nie 'n fout nie, weet, so, ja. So dit is my belangrik dat jy 'n stokperdjie kry. Dan, So jy kan ek gaan vra, ja. kom motorsport? Nee, ek het nie. Dit is my iets wat ek van kleins af al gedoen het, ek het my pa se kar of sy bakkies aan my toegelaat het, of nie toegelaat het, ek kom gejaag, jy weet, en dit was maar petrolhead, jy weet, so ek hou van motorsport, en ek het ergens het ek die droom gehad van Dakar sien, ek het nooit gedink ek sal eendag Dakar doen nie, maar jy weet, so sê, jy weet. Jy moes nou rallies gedoen het om te kan kwalifiseer en so aan. Ja, en ondervinding kry, en allerlei goeders, van die, ja. So Dakar was goal gewees altyd. Yes, Jy moet ja. hierdie goeders doen. Ja, Mis jy ja. hierdie gedoen om jy daarvan hou en toe Dakar bygekom het? Ja, jy is 100% reg. Ek het by my daai ou wat jy nou gesien het vir die T4, agter die T5, sy naam is Lionel, hy besit LA Sport, die 4x4 winkelgroep, né? En ek was eendag by hom, hy is eintlik 'n kliënt, hy ook om ontmoet as een van my kliënte gewees, né? Heel toevallig het ons ontmoet, en eendag staan ek so om te sê, eendag moet ek wil graag eendag, hy verstand 4x4 is baie beter as ek. Ek sê, van eendag wil ek gaan Dakar doen, né? Maar ek sien dit op TV, né? Toe sê hy, jy kan, maar ons moet jou, weet, voor jy dit gaan doen, moet jy ons moet eers kruip, en seker, jy moet eers vir jou off-road kar koop, local series, toe gaan koop kom. En toe begin ek off-road ry, local series, en vandaag beter graag meer ondervinding gekry, en toe koop ek die Dakar kar, en seker, so dit het die droom gewees daar, maar het 'n klomp stappe wat jy tussenin moes gedoen het, om daarby uit te kom. So ek ook challenges you in a good way, jy weet, ons is baie in die sand gewees, jy weet, dit was, ek het nog nooit soveel sand in my, jy weet, die duine was ongelooflik moeilik geweest, is hoog geweest, en jy is totally uit, buite, jy is ook die challenging good, jy is totally buite jou comfort zone geweest, né? So ek sê, ek was baie in Namibia geweest, ek het baie gaan oefen, ek het my kar baie daar gerol, en seker, dit is deel van leer hoe met ry, en so ek sê, dis ook om, die life lessons is doen iets wat buite jou comfort zone is, né? En jy kan sien waar is jy aan die limiete, jy weet, dis hoekom ek dink is belangrik. Kry stress reliever obviously, jy weet, jy dink nie, ja, as jy die e-mail kry met die rekening, dan kom die stress weer terug, jy weet, so, ja, maar anders is dit, as ek dink, jy weet, jy dink nie aan enigiets nie, jy is in die kar, jy ontspan saam met mense, wat saam met jou die sport geniet, en ek baie tyd met my familie daar ook spandeer, en sovoort, so, jy weet, ja, dus, en soos enige stokperk, een van my ander stokperkie is, ek is 'n beekeeper, né? Ek het 5 korwe by my huis, en ek haal my bye uit, ek haal my heuning uit, en dan is ek goed, en ek kyk na my bye, weet, weens ook, as ek my bye werk, en ek het my suit aan, totally in 'n ander frame of mind, né? Jy weet, anders as jy net by die huis kom, dink jy aan al die e-mails, en al die goeders, jy weet, as jy, so stokperkies, en ek dink as jy wyn maak, en jy tap het, sê jy, dis ook stress relievers, jy weet, dit moet great wees. Ek sê jy Ja. Ja, en volgende wat ook belangrijk is, is physical activity, jy weet, ek is nou nog die fikste wat ek in my lewe was, jy weet, en my fiksheid is gedryf deur my motorsport, dat ek gesê het, hoe fikser ek is, hoe langer kan ek in die kar, hoe langer kan ek concentreer, want dit is so lang in die kar, so ek het 'n hele oefenprogram, ek het hard gewerk, en ek het nou nie so,
interessant, ek kan dit nie sien nie, maar ek is nou nie so baie, maar ek het 9 kilogram, ek het blijkbaar 9 kilogram, ek het 9 kilogram verloor van daar tot daar toe, weet in elke dag, so, dit is ook een goeie Wileys program, jy weet, Jacqueline, as jy, weet, as jy die laaste 9 wil, gaan volgende jaar saam met my, jy weet, so, maar wees die fysische activiteit was oor 6 kilogram, sorry, is omgedraaide 9, weet, wat ek verloor het al. Oké, en dan ook die connection toe, weet, ek het interaksie met mense, soos enige sport, ek selfs met my hobby rondom baie, die mense wat ek connecteer en seker goed, wees buiten jou werk, ne? Dis wat julle hier so ook, niemand van julle werk teen een saam nie, maar julle kan geconnecteer met mekaar, julle kan met ander mense en ander vriende, dit is een great manier om met ander mense te praat, en dit is ook altyd vir my een lekker connectiepunt, jy weet, om daar oor te kan praat, en die ou daar, toen ons nog maar gerook het, jy weet, die ou Rembrandt daar, ne? Het ek altyd, ek het ook gerook, en het was niks lekkerder om by die funksie te kom, en dan ons rokers het mekaar allemaal geken, want ons er al buiten gestaan en gesels, ne? Nou rook ons nie meer nie, nou moet ons wijn drink, en ons moet ander goeders doen, maar die manier om met mekaar te connecteer, met mense iets is om te praat, is obviously baie lekker, en geef een anknipingspunt. Hier is nou 'n klompie lesse wat ons geleer het uit die Dekker uit, en hoe ons dit beleef het, en wat ek daaruit geleer het na die tyd in hindsight, en hoe ons daar deurgekom het, en ons doen nog 'n paar lekker video's. Dus jy kan sien, hier is die T4, T5 weet, look after yourself, ek get tired, daar is Roy, hy het die supportcar gery, lang ure, ne? Soos ek sê, jy moet, weet, ons allemaal weet, die ou daar was, hoe minder jy slaap, hoe groter hero is jy, hoe beter, sterker is jy, maar nou weet ons, jy moet eintlik 7 tot 8 ure slaap, ne? Tenminste 7 tot 8 ure dag, ne? En hoe meer jy slaap, hoe beter, ne? Slaap is nie evil nie, slaap is eintlik goed vir jy, ne? En in Dekker soveelste meer, jy weet, en jy kan sien die mechanics, hulle gebruik enige geleentheid om te slaap, want hulle weet nie wanneer gaan hulle dit weer kry nie. Dis nie, hierdie, excuse, ja, ek wil net seker maak. So ek gaan nou vir jou, don't judge a book by its cover, hier is ons wiele op die dak, en ons die wiele op rims gekry het, nou daar is hulle op die rims, ne? En die eerste plek wat ons kon kry, is hierdie ou, langs die pad, wat die wiele op die rims kon gesit het, ne? So, ek was nie self daar betrokken geweest nie, maar jy kan dink toe Roy hulle opdaag. Hy sit op sy rim te sit. So, hier is ons supportkar, en hulle die wiele na om te gevat om op te sit, en jy kan dink toe hulle opgedaag het met hierdie ou te sê, ek kan nie dink, hy kan enig iets recht doen, ne? Maar wie eens, hy het baie funny gelijk, ne? Maar hy het die proper job gedoen, en vir ons weet, en wie eens, don't judge a book by its cover, mense is so vinnig, om iemand te oordeel oor wat is sy ras, wat is sy status, wat doen jy, waar sit jy in 'n organisasie, weet, en baie keer het ek al geleer, van uit sales en oogpunt, die belangrikste persoon is die ontvangstdame, ne? Of die CEO, die sekretaris, as jy nie behalve bykom nie, moet nie dink sy is insignificant, ne? Kyk, absoluut, hulle is baie belangrik ook, jy weet, en as het nie vir hierdie ou was nie, het ons nie rims op gehad nie. Het 'n mooi smile, ja, ja, it's proper cleavage daar, ja, en learn from your mistakes, en wat ons hier uitgeleer het, is dat dit is dag 1 gewees, ons het hierdie area waar die karre gestaan, die limit park vir my, is waar die karre geparkeer word die dag voor ons begin, en interessant, ek en Gerard is my navigator, ons het die karre net geparkeer, en hier staan hierdie ou, Suid-Afrika, jy weet, en sy naam is Roy, ook Roy, hy bly in Amerika, maar hy is ex-Suid-Afrikaner, en hy kan nog bykie Afrikaans praat, vir iemand wat al 30 jaar in Amerika bly, en hy toer, hy die Dekker kom kyk, en hy sit 'n Afrikaanse vlag by hom, ne? En hy gee vir ons die vlag, en hy sê vir ons, hy wil 'n foto neem, en hier staan ek en Gerard baie trots, en hy ons die vlag, ne? En kan julle die fout sien? Waarvan ons praat, ja. Yes, ja. Ons besef nie, ek en Gerard debatteer, hy sê, waar is Roy bo of onder? Gerard sê, wel, die hemel is blauw, so blauw moet seker bo wees, ne? Dit is sy logika, ne? Meantime is die oceaan blauw, dus ook een blauw onder is, ne? Dit is blijkbaar, so ons het vinnig geleer, soos jy daar kan sien, jy weet, so, ons het, die volgende geleentheid, het ons, maar jy weet, ons allemaal maak foute, dus wat jy daar, dus hoe jy daaruit leer, dis wat saak maak, ne? Take more than what you can take, jy weet, ons het altyd gepak, so hierso is Johan, hy het die rustdag opgevlieg, en hierso is sy bagasie,
2 ligte, front bumper en 'n fender, né? Want ons het uit pad uitgehardloop uit, né? Ons het nie genoeg, ons ligte het uitgebreek en jy moet 'n lig hê, want as jy die aand nie kan klaar, as jy in die aand moet ry, ons het baie aande in die aand gery, moet jy ligte hê. Jy mag nie die oggende begin as jy nie ligte het nie. En ons het gedink ons het meer as genoeg, ons het 'n container vol goeders gepak, totally over budget, maar ons het die crucial goeders nie. So, as ek sê, weet, soos is Raaf Virginia, jy moet meer hê, wanneer jy 'n krisis het, moet daar backup wees, en ek dink dit is seker te doen met spaargeld en aftreebeplanning en boedelbeplanning, jy moet seker maak, dat is altyd meer is minder, né? Jy weet, ja. As ek so kyk, ek dink hierso is, weet, hier's daar ook meer is minder, jy weet, so, hier's baie beplanning, goeie beplanning gedoen. So. Okay, soos jy kan sê, look for creative solutions, boer maak 'n plan. Jy kan sien hierso, ons is sonder ligte. Jy weet, ons het daai ligte wat ons saamgebring het. Dit is hoe my kar gelyk het as ons uit 'n duine stage uitgekom het, né? Jy weet, hy stikkend gery voor, né? Want soos jy nou gesien het, hoe die duine gery het, né? Die angle of attack van die duine is net te skerp, né? En jy stamp die kar stikkend en as jy hom nie reg vang nie en seker goeders, en ons het omtrent elke dag 'n lig verloor. En ons het 6 duine stages gehad, né? Ja. Dit kan engine, ja. Die ding onder daar se Ford, ja. Dis hoekom ons die badge afgehaal het, jy weet so. Ja. Dis 'n Ford engine. Ja. Ja. Ford en Volkswagen van ons nou, de volgende Yes, 2022, ja. Is hier iemand vraag? Ja. Maar het lijkt vir my as 'n Volkswagen bakkie, maar jy sê dis 'n Ford. Yes, ja. Ek het hulle net gehelp om die hele mind rondom dit te kry, dat jy 'n Ford binne en that's it, yes, ja. Ek wou vra, hoekom gebruik jy Ford op Volkswagen? Ja. Is daar 'n bepaalde rede hoekom nie Ford gebruik die Volkswagen bakkie? Ja, okay. So die Dakar laat jou toe, hulle die rails verander, dat eers was die rail gewees, die selle engine moet uit van die pa ma, of met die pa kind, so die, of kind ma, so die engine moes uit die, as het Toyota engine gewees het, toe verander die rail dat kan uit die familie uit gewees het, so die Toyota kan 'n Lexus engine gebruik, en toe verander die rail nog verder en te sê, jy kan enige engine gebruik, né? Daarin kan Lexus dit in engine wat jy insit, daar is geen die groep, want hulle probeer, jy weet, hulle meer vervaardigers wil inkry wat nie, want ons ry met 'n V8. Daar's net 3 ouens wat V8's bou in die wêreld. Dis Ford, dis Nissan en Toyota, Lexus, né? Die ander is bou nie meer V8's nie, né? Nie BMW nie Mercedes nie. Chevrolet, yes, ja, nee, Chevrolet, maar hulle bou meer groot 6.3's, daai groot series en sulke goed. Ja, yes, ja. Dit is vir my geld heeft my gesê dat al die voertuie wat nou ry omtrent gestandaardiseerde draai. Yes. Ja. Radkas, dis en suspensie. Daar is allemaal omtrent gestandaardiseerd. Ja, as jy daai ding afval, lyk al die karre is, sal ek sê, ek wil nie sê 90% nie, want klink sal seker my skop, maar in die basics is allemaal dieselfde. Eerste plek, hulle is allemaal van pyp gebou, okay, ek het nou nie 'n foto hier, so ek dink nie ek het 'n foto hier so nie, so as jy dit afval, is dit 'n pyp, so die kar, as hy gebore word, is 'n klomp pype, wat gebuig word, en aan mekaar geweld word, dan het jy hierdie pypstruktuur. Die Toyotas, die Nissans, die Fords, die Volkswagens, allemaal dieselfde, né? So, hy word as 'n pypkar gebou. So, daar is niks, dis nie, baie mense dink is allemaal rok wat ons gevat het, en ons het hom net sterker gemaakt. Nee, is niks, jy weet, so, jy bou hom, is 'n space frame, die ding is 'n space frame, is die eerste ding. So, dan kry die space frame 'n hart, en dan kan jy besluit wat se engine gaan jy insit. Jy kan 'n Nissan Infinity engine insit, jy kan 'n Lexus engine insit, of jy kan die Ford V8 insit. Dis die populaire een vir daai tipe karre, allemaal V8 wat jy kan insit. Die suspensie is allemaal dieselfde, né? Ons allemaal gebruik Riger suspensie, né? Ons allemaal gebruik SADEF racing gearboxes, né? Sequential gearboxes, né? Ons allemaal gebruik Motec engine management systeme, né? Ja, absoluut, ja, geneelde ook, ja, absoluut, ja. Want is alles custom built vir ding. So daar's die buiten die ligte, en daai ding, dis enigste ding wat van Volkswagen afkom. Die res,
kom niks van Volkswagen af nie, weet, selfs met die Toyota. Ekskuus even. Hoekom het jy op Volkswagen se bak? Ja, hy is maar net, die ouens wat hom gebou het, hulle het hom gebou. En hulle kon, dit kost R500.000 om die design te doen van die bakwerk, né? So, om die panels te bou en seker goed, maar dit is alles custom-made. Niks van hierdie goeders kan jy by Volkswagen kan nie, want dit is alles, so hulle moet molds daarvoor maak, né? So hulle het 'n bestelling gehad vir 3 van hulle, so hulle het die R500.000 deur 3 gedeel om te sê, jy weet, jy kan dieselfde ouens as die dop afval. Ek is nou in samesprekings met Touchwood, hopelik kommandeer met Renault, dat ek 'n Duster gaan ry volgende jaar. So wat ons doen, ons haal hierdie dop af en ons sit 'n Duster boop hom. Toeps. Maar lyk hy soos 'n Duster, né? Ek kan daar dan afval en ek kan 'n Ford op hom. Nee, niks Duster aan. Hulle gaan hom anders mul, maar dit gaan lyk soos 'n Duster. Gaan lyk soos 'n Duster. Gaan lyk soos 'n Duster. Ja. Duster wen. Ja. Gaan we marketing, yes. Ja, Duster het gewen, yes. Ek hou van jou, Duster het gewen. Hou aan praat, jy weet, yes. Tussen die professionele span en die amateurspan soos jy. In verhouding in terme van? Wat deel die, wat is die persentasie? Wat is die persentasie? So ons was 104 karre gewees, in 2018, wat ingeskryf het, waarvan daar, ek sal sê, seker 20 van die karre is worksteams. Dit is Genila, yes, ja. Daar was 3 Toyotas, daar was 3 Peugeots gewees, en dan is daar die minis, dat is gewoonlik so 6 of 7 minis, hulle skryf altijd baie in, en dan is daar nog 'n paar ander... Dit is ouens as jy met jou team... Yes, privateers, yes, ja. Maar die minis ry ook met 14. Die? Die minis ry ook met 14. Nee, 3 liter, minis is diesel, die BMW 3 liter diesel turbo. Ja. Ja. Kijk, yes. Hulle ry die BMW 3 liter turbo diesel engine, enzovoort, ja. Mag ek vraag, wat kost 'n pakket vir 'n privaat ou so? Ja. So die kar is 3,5 miljoen. Okay. Om die kar te gaan koop. En my dekkar het my omtrent R5 miljoen gekos. 5 miljoen, yes, ja. Totaliteit, yes, ja. Ja, sonder die kar. Yes, ja. Sonder die kar, yes, ja. Agter my, yes, ja. Maar die kar, ek kan die kar meer as 1 keer gebruik, jy weet, yes, ja. Ja. Yes, ja. Goeie vriende wat jy kom help. Ja, yes, ja. Yes. Kan ek vra, so sal jy sien dat is die dekkar meer gebaseer op die drywer se skill as die kar? Want klink asof die kar baie dieselfde is. Amper soos A1 versus F1. Ja. Hoe dit is. Weet wat F1 my meer die genees is. Ja. En hierdie voel my is amper baie almal ry met dieselfde engines. Ja. Of hoe jy dit sien jy. Ja. Ek dink die kar speel 'n belangrike rol. Maar ek dink, kom ons sê, die drywer is seker 60% en die kar is 40%. Dis nie 50-50 nie, omdat dit so lang races is, en het vat het baie uit dit, so, maar ook omdat het so lang races is, vat het baie van die, as jy 'n goeie kar het, kan jy die dekkar gaan doen. As jy nie 'n goeie kar het, gaan jou kar breek, né? Maar ek dink in die top ouens is weet as jy sê die top 10 ouens, hulle almal het min of meer dieselfde kar, daar gaan dit oor skills, né? En luck, né? Maar weet hoe beter jy is, hoe lekker jy is en waar te begin, so weet, so ja. So dis 'n moeilike een om te antwoord, omdat ons so baie variables is. So die ding is, mens kan honderde Toyotas inskryf. Ons nie hulle dis nie 'n Toyota wat inskryf nie, dis persoonlik 'n persoon. Yes. Jy kan nie 'n kar. Ja. Nee, dit moet 'n FAI kar wees, né? So dit moet so 'n tipe kar wees, né? Ja. So as jy die kar het, kan jy hom inskryf, né? Jy Toyotas wees en dit word nie dis nie soos F1 wat ons die span dat Toyota is. Nee, yes, ja. Ja, like wat jy wil. Yes, ja. So Toyota het 'n worksteam, hulle skryf net 3, so daar's net 3 Toyotas wat ingeskryf word. As Toyota, yes. Ja, ek kan nie self, ja, exactly. Ek kan 'n Toyota gaan koop. Jy weet, die nuwe Toyotas kos nou R10 miljoen om die kar te gaan koop om mee te gaan ry, né? Jacqueline, 'n bietjie daai fooie, Ek wil seker maar
die brein kom daarmee in by ons professioneel brein, dan kan hulle die breins backup systeem kry. Nee, ek weet net wat vir Toyota om die brein te laat wen. Yes, Of voorslagen as hulle fabrieksbande het. yes, om te wen, absoluut. Die wapenkie dan belang. Yes, ja. Vir my is, ek hoef niks hiervoor te gehad, het geen verskil in my lewe gemaakt, waar daar voorgestaan het. So, vir alle praktische lijn is, Ek het nog nou vir jou gesê, hulle het vir my kies 'n vinger, jy weet. Ja, nee, Volkswagen stel glad nie belang, jy weet, so, ja. Ek praat die professionele spanne, die Ja. spanne, hulle stel nou nie 'n Ford engine in. Nee, want hulle sal het net soos die Peugeots het 'n Peugeot engine, hè? En die Minis het 'n BMW, want as Minis is deel van BMW. Ensovoorts, so hulle sal, en hulle stal sal hulle die, Die is 'n BMW kan ek. Chris. Ja, dis ook om hulle die. En enige rede hoekom jy petrol vir adverties bo diesel? Twee redes. Eerste plek, diesel word nie in ons lokale resies toegelaat nie, dieselturbine nie, want is te duur. Né? Dis verskriklik, so vir die Dakar is ideale, so in ons local racing laat hulle toe nie, want dit is as jy vir reisies ry, is dit die ideale ding om mee te ry, is 'n dieselturbine, né? Maar is verskriklik duur om te onderhou, né? En dan raak dit checkbook racing. Die ou wat die meeste geld het, gaan wen, want hy kan dit bekostig. Jy weet, so dis hoekom ons die diesel gegaan het nie, en dan, en ook, goeie vraag is, hoekom het ons vir die Ford engine gegaan, hè? So ons het die 4 engines langs mekaar gesit, die Lexus engine, ek sal nou weer rondpraat, so dis ons een opsie gewees, dan het ons gekyk na die Audi engine, die 4.2 wat jy kry, maar omdat ons met die restrictor, die ding wat die, sies een bietjie vele dames en bietjie meer data gee, sê vas, ek wil nie discrimineer nie, maar geveel meer, jy weet, die 7 restrictor so sy tolkurwe is verkeerd, né? So die Audi engine is 'n high racing engine, né? Ek sê ook nie high racing engine, maar ek weet net bouoorvlies het ek nie suurstof nie, né? So ons het hom uitgegooi. Daarna het ons die Infinity engine wat uit die Nissan uitkom, of die Ford engine, né? Die Ford engine, die Infinity engine, van die 3 engines maak die Ford die meeste krag, né? Interessant van die 3 engines langs mekaar, né? Die hele, ja, sy op die dyno, jy weet, nadat jy die 37 meter sê, so hy maak die meeste krag, hy maak 'n bietjie minder torque, maar hy maak 'n bietjie meer krag, né? Maar, 'n Lexus engine kost R480.000, né? 'n Ford engine, ek het er net 'n nuwe een ingesit, want nou, die ander interessante ding is, my life expectancy op 'n engine is 10.000 kilometer, okay? So na 10 races kilometer, so na 10.000, nie normaal, 10.000 kilometer haal ons die engine uit en ons gooi hem weg, né? Want nou, 10.000 kilometer vir my is teen 7.000 revolusies, né? Ja, ons dien som nog steeds, maar na 10.000 kilometer haal ons hem uit en ons sit in die wene, né? Want het is goed, het kost R80.000 vir 'n nuwe engine, 'n Ford engine, né? Baie betroubaar, geen probleme nie, koop hom, jy sit hom net so in. Is goedkoper om 'n nuwe engine te koop. Is dit Japanese machine? Nee, Ford. Ja, Amerikaans. Ja. Maar kyk, Ford besit ons 'n gedeelte in Mazda, so hulle ontwikkel machines saam. Ja, ek is nie, hierdie kom uit Amerika uit, dis wat die Sally Mustang, die Mustang engine, ja. So die Toyota engine is verskriklik duur, kom uit die Lexus uit, verskriklik $400.000, en die Ford, soos ek sê, $80.000 vir die engine, ja, allemaal 5 liter, yes, ja. En in ons lewe, soos ek sê, 10.000 kilometer. Races kilometer, so na die Dakar het ek nog 1 races gedoen, ons het geoefen met vat ons om dan allemaal nie sit aan die engine. Spesifiek 'n races engine wat Nee, het moet produksie in wees. Hy moet uit die produksiekar uitkom, dis die reël. Mag nie aan die engine raak nie, moet uit met die produksiekar uit. Yes, ja, Mustang. As jy nou Mustang koop, kan jy maar, ja. Hy het op die tyd sê, op die 7.000 reis. Ons het die Motec engine management system op, yes, ja. Yes. Die brandstof wat jy saam, Yes. hy daai 1000 kilo se brandstof saam mee. Ja. So my brandstoftank op die kar is nogal interessant, ons in Namibia was toe ons gaan oefen het, dan haal jy hierdie kantpaneel af, dan sit die brandstoftanks in, dan kom jy daar, dan sê jy vir die petroljochie, maak vol. Dan gooi jy in, en dan 480 liter,
Dis wat ek kan dra. Jy weet, jy dink teen R12 daar, sê, it's impossible, jy dink lek, né? Jy weet, R8,000 later, dan jy, yes, ja. Dit moet iets enorm wees. Yes, ja. Want ons brandstofverbruik in die duine is 1,2 kilos op 'n liter. Ja. So dis hoekom ons so, as jy lang duine stage het, weet, dan moet jy, so die pad is so, alhoewel jy 900 km doen, weet, obviously, net 300 van dit is racing kilometers, die ander idle jy maar net, want jy ry 110, jy weet, so, ensovoorts. Yes, ja. Ja, jy kan refuel, maar dit moet obviously die liaison wees, en dan moet jy seker maak, daar is 'n petrolstasie wat petrol het, en die kwaliteit van die petrol, weet, is nie altyd so great nie, so jy probeer, ons het nooit langs die tyd. Yes. So is dag een petrol in te sit, yes. Ja. Ja, want hang af ook waar jou duine seksie is, weet hoeveel kilometer jy voor dit doen, en dan hoeveel brandstof jy dan verbruik het. Ons het baie kere in die duine ingegaan, dan moet ons nog baie brandstof, né? Dan is jy, jou brand is anders en jy kar is swaar, né? Weet, hy hanteer, is moeilik om te ry met daai, maar dit specialist tank laat insit. Yes, absoluut. Ja. Ja, hy het spons binne. Nie spons nie, ja, soos 'n matras. Jy weet, so hy kan glad nie, as glad nie beweeg nie. Hy absorbeer dit en dan soos hy, of hy swaartekrag trek hom af die hele tyd, maar dis 'n spons binne, jy weet. Gebruik julle GPS vir navigasie? Nee, mag nie, glad nie. Nou as jy in die duine staan, ek weet jou voertuig waar jy staan. Sê jy? As jy in die duine in gaan staan. Yes, self satellietfoon. Ja. Jy het satellietfoon. Yes, dit is satellietfoon, yes, ja. En hoe vind jy vir hom sê, waar staan jy? Okay, so jy het 'n IRI, so die Dekker gee vir jou 'n IRI trek wat jy in die kar installeer, né? So hulle gee vir jou twee dinge, 'n IRI trek en 'n kompas. Okay, so die trek is heeltyd jou satellietkommunikasie met hulle, as jy 'n probleem het, en of as jy so die belangrikste ding, as jy kar gaan staan, as jy stop, omdat jy 'n pad wiel, of jy het gerol, of jy kar het 'n meganiese probleem, dan druk jy die knoppie, dan sê ek staan, ek stationary, soos hulle het sê in mooi Afrikaans. En hulle jou lesing. Yes, en hulle het jou lesing, né? Kyk, hulle kan jy heeltyd trek, né? Hulle het heeltyd GPS, satellietkommunikasie, hulle wil nie met hulle praat nie, hulle weet heeltyd waar jy is, né? Maar hulle weet beter waar jy is, as wat jy self weet waar jy is. Ja, natuurlijk. Ek weet net ek is binne duine. Ja, so hulle weet presies waar jy is. En oomblik as jy stilstaan en jy druk die groen en rooi knoppie. Die rooi knoppie is as jy mediese hulp nodig het. Jy kan nie jy het gerol, né? Jy het seer gekry, jy het mediese hulp nodig. Druk jy om en dan stuur hulle helikopter, né? As jy omgedruk het, is jy uit, né? As jy omgedruk het, dan is jy reis verby, né? Maak nie saak as jy aankom sê nee, ek was net dors gewees. Dit is uit, né? Dit is immediate eliminasie as jy die noodknop druk. Want dan stuur hulle helikopter, dan kom hulle jou, né? Anders druk jy nie die groen knoppie, want dan sê jy net ek staan stil, né? En in die duine speel dit 'n ongelooflike rol, daai knoppie, want hy sê vir elke kar wat binne 250 meter van jou kom, hier staan iemand stil. Nou as jy aankom en die duine is hoog en het is op en af, jy weet, nou kom jy aan, nou hoor jy prr. Nou weet jy, iemand staan stil, né? Maar jy weet nie waar jy is, want hy staan agter die duin, né? Obviously, hy staan nie voor die duin nie. Hy staan, nou skielik moet jy, weet, en dit wil een keer met ons gebeur, dat jy kom oor die duin, amper, yes, ja. Exactly, yes, ja. Die sy word sterker, soos jy nader aan die auto gaan, en jy Nee, selle, nee, ja. So omdat as jy die sein hoor, dan probeer jy nie in spore ry nie. Want dan beteken as jy spore ry, daar is iemand potentieel, jy weet nie waar, en jou risiko is, as jy oor 'n duin gaan, dat dis 'n gat, en hy sit in die gat, jy kom oor, daar is jy oor, né? Dan kan jy links of regs sien, né? Daar is net een manier is af, as daar onder gerol het, en jy kom af, dan ry jy hom vast, né? Game over, né? Ry stadiger hom vast, jy kan nie reverse nie, jy kan, that's it, né? So jy probeer dadelik, as jy hierdie trek, as jy hom hoor, dan moet jy ander pad soek. Dis wat het soms vrek moeilik maak in die duine, want daar is net 'n sekere pad wat jy kan ry. Maar hoe navigeer jy dis met alle woorde, as jy nie van GPS self het nie? Ja, roadbook. Net roadbook. Roadbook en kompas, ja. So die kompas is interessant, ons het... Net 'n ou systeem nog. Ja, yes, ja. Yes, ja. So die hele route werk op waypoints.
So jy het omtrent 90 waypoints 'n dag, wat hulle vir jou uitsit, wat jy moet kry. So jy ry van een waypoint na 'n ander waypoint. Jy moet elke waypoint kry, Van die waypoints is 10 minute penalty, van hulle is 2 ure penalty, Wat hoe belangrik die waypoint is, As dit in 'n duine seksie is 'n belangrike waypoint, dan sit dit 2 as jy mis, 2 ure penalty, time penalty, So dis jou weg. So jy ry van waypoint na waypoint toe. So jy het jou navigator wat sy boek het en sê vir jou, ons moet 100 meter ry en dan moet ons regs draai en dan 300 meter links en soos 'n boek. So ek dink is dit 'n 14, maar so kompleet uit alle goeders. En dan ry jy, so dan het ons waypoints. So die kompas wat jy in die kar het, hy gaan nie aan nie. So hy drie verstellings. Hy het 'n 25 km. So as jy lang liaisons doen, so binne 25 km dan gaan die kompas aan en sê dit vir jou. Maar dit as jy 'n teerpad ry, dan sê dit net vir jou waar die volgende waypoint. In die duine is dit 1 kilometer. So hy gaan binne 1 kilometer oop en dan moet jy binne 100 meter van die waypoint af ry vir hom af te gaan. So nou ry jy in hierdie duine, die waypoint, jy is binne 1 kilometer, dan eens gaan die kompas oop, So wat kan gebeur is dat, dink jy daaraan, die roadbook sê, ry cap 90 grade, so 90 grade oos. So die kar, so sê maar ek het nou 0 gery, nou is die instruksie 90 grade oos, so ek met die kar daar is 90 grade, En nou ry ons 90 grade oos, vir sê maar 1 kilometer, dan moet ons weer 180 grade suid draai, so dan draai ons die kar so. Maar wat kan gebeur is, as ek in die begin verby gery het, nou ry ek 200 meter te ver vir die navigator agterkom, en sê van nou draai 9, dan draai ek in duine, dan ry ek by die waypoint verby, jy weet, want ek ry in die regte rigting, maar ek het te laat gedraai, hier gaan jy skielik, so jy kan nie, so skielik ry jy die waypoint, moet binne 100 meter van die waypoint moet jy verby ry, so jy ry nader as ry by die waypoint, so as die navigator ons die waypoint gemis, want dan moet jy omdraai, jy weet, so navigasie speel 'n groot rol, en dan, wat het extra moeilik maak, kom jy in hierdie duine, nou die irritant, nou sit jy 'n biker, nou almal het vraag goeders in, as 'n biker omval, nou kom jy in hierdie komplekse duine, nou hoor jy, nou wanneer jy, precies daar waar jy wil gery het, daar lê jy bike, jy kan nie oor hom ry nie, of daar sit 'n lorry vas, of daar sit 'n ander kar vas, of 'n kar het gerol, dan moet jy skielik hier by 'n duin uitry, wat jy nie geantisipeer het nie, wat jy nie wou gery het nie, wat jy nie kan uitry nie, so dat in die duine maak het, by die normale pad is dit maklik, maar binne die duine, total, het is moes het ander game. Baie diep geloof het in jou navigator. Ek wil net sê, ek het Hennie gevolg. Of jy klap om hard, weet so, maar hy sê aan die kant, weet. Ek wil net sê, ek het Hennie gevolg oor die dekkaart, en ek het niks geweet van die dekkaart voor die tyd, ek het hulle op die app gevolg, ek het hulle op Facebook gevolg, ek het die WhatsApp groep gehad en die goed. As jy weet hoe onpersoonlik is as ek, as jy dat weet, hy het die waypoint gemis, of op die stuk is hulle weg gewees. Ja. Was soos, wat is die man? En ek het soveel geleer, sy van die lig vertel nog later. Ek bedoel, daar was soveel inside jokes ook later gewees, want ek dink nie mens besef regtig waar, tot jy saam die hele 14 dae met hulle was en gevolg het, waarheen gaan hierdie mense? So julle kan allemaal saam gaan volgende jaar, dit is baie plek. En dis 300 km styf. Yes. Daai styf sien jy die hele tyd aan die voertuig. Yes, absoluut. So julle sien hom. Ja, wil jy ry, dis een vir ons amateurs, jy weet, dis die professionele ouens ry voor, daar is die spore nie, né? Ja, so ek was kar nommer 40 gewees, so ek het daar's spore, so jy ry bietjie van 'n highway, waar dit moeilik maak, die duine is al sag gery, die tyd ek aankom, né? Hy is moeg gery, né? So jou traksie is heeltemal andersins, né? En daar's baie meer karre en daar's baie meer aktiwiteite, so die voorste ouens is moeiliker vir hulle, maar hy kan die lyn kies wat hy wil, né? Is niemand voor hom nie, né? Dit is weer makliker vir my, ek raak nie verdwaal nie, maar is baie moeiliker om, en vooral as jy kom by die groot duivelse ding, ons noem West, né? Is die fyn poeier, né? Jy weet, die kar sit vas, die stof kom in die kar, jy kan niks vir jou sien, ja, en hoe meer karre voor jou deur, die ding is al moeg gery in die tyd ons omkom, né? Jy kyk nie van, gaan die stof al op, né? Weet, nog voor hom gery, nee, dan raak het, so dat is voor- en nadele van al twee opsigte. Is die waypoint sigbaar? Nee, glad nie, invisible, ja. Is net op die GPS, ja. So is nie 'n vlaggie of iets nie, dit is die navigator sê net vir my, ons het die waypoint. En dan carry on, ons het hom, weet, of ons het hom nie. Ja.
100 meter, yes. Jy moet 100 meter van hom afry vir hom te activeer. Dan kan ry na die volgende jaar. Hy maak so piep. Yes, ja, is die mooiste klank in jou lewe, né? Piep. Off we go, jy weet, ja. Pragtige klanke, yes, ja. Jy hoor dit as jy die waypoint geslaan. Yes, ja, die navigator hoor het, maar jy weet, ja. Jy luister, hy is nie baie hard nie, maar glo my, jy weet, is 'n mooi klank. Ja. Okay, so ek dink dat ons hier het gesê delegate, but okay, delegate. Hoekom hierdie en julle sal nou sien hoe maak 'n plan, moet eintlik nog een, as jy weet nie waar sy slaat waar ons 'n Toyota lig hier ingesit het, want ons het nie meer ligte gehad nie. Ons het 'n Toyota, kyk, daar's 'n hele informele sektor in Dakar ook, nou van ouens. So jy stap na die ander ouens toe, sê kort 'n lig. En dan, omdat ons allemaal by dieselfde management systeem werk, so het ons die auto lig hier in vastgepop ribbit, want ons moes 'n lig gehad het, jy weet, so ons het dit, so mag dit. Ja, as jy geld het, weet, jy koop 'n lig, né? Maar niemand is, nee, jy is by kompetisie. Nee, as hy extra het, en jy het geld, dan sal hy jou help, jy weet, so, Jy het op Facebook gereeld leuk gemaakt van die carbon Toyota. Ja, hier so. Ja. So ons sê delegate, net soos in die lewe, jy moet nie bang wees om te delegate nie. Jy kan sien hierso hoe die kar gelyk het uit een van die stages uit, baie vuil, iemand moes die kar gewas het, voor die mechanics aan hom kan werk, moet jy die kar gaan was en skoon kry, en dan kan, weet so, en daar is ons racing suit ook, iemand moes dit gaan was het, gelukkig was my vrou daar gewees, jy weet, train koudwater, ouma, weet, maar, jy weet, mooi boeremeisie, jy weet, sy het goed met wasgoed en sulke goeders, maar eintlik was my swaar, né? Ek het vir my swaar, hy was een van die ouens daar, hy het daai tipe goedes gedoen, te sê, my swaar het seker gemaak, ons het elke dag drinkwater in die kar, want ons het 10 liter bottel water, elkeen van ons in die kar, so jy drink baie water in die kar, want jy weet, jy drink en een bykie uit die huis het te praat, ons het 'n pee-pipe in die kar, né? So jy het 'n mediese kondoom aan, né? Met 'n pypie wat jy afloop, né? En dan sit jy in die kar, want jy moet baie drink, weet, en dan jy het nie tyd om te stop nie, so dis nogal nogal die hele ding om gewoon te raak, om in jou broek te pee, ja, en dan dis nie maklik nie, en, maar jy kry het reg na 'n rukkie, en jy maak jou veiligheid gordels 'n bietjie los, en dan jy skuif so 'n bietjie op, en dan kan jy glo my, dis baie lekker om so te pee, as jy is gewoon daar is, né? Ek joke, ek sê, ek wil graag na bierfeest toe gaan, of na Kirstenbosch toe, waar daar moesefeest is, en ek gaan net bier drink, en ek gaan daar ding aan sit, ek gaan net so staan, né? So, lekker, jy weet, ek kan nou in die kroeg staan, net so, en ek kan peel net so, né? Ja, ooit dat jy so gehoor is daar, dat jy... Ja, glo my. Ja. Julle klere is vaste klere. Yes, ja, ook even approved, net onderklere ook, aan jou onderklere aan. So hoe hy is warm, maar hy is ook nie warm nie. Hy is weerskante, jy weet, hy is warm, maar dan sweet jy weer, en dan koel hy weer af, hy hou die hitte uit, maar hy hou dit ook binne, jy weet, hy is so fyn balans, jy moet daaraan gewoond raak, maar jy is maar sweterig binne, jy weet, jy verloor baie vog, jy kan sê, ek het 6 kilogram verloor, en dit is maar primair vog wat jy verloor, in daai opsigte. Maar, wat nogal, jy weet, so ek sê, met die delikheid, ek moes my swaar, weet, sê, soos my racing suit, hy is vuil, hy moes gesorg dat hy gewas het, jy weet, dis ook om, net soos in die lewe op kantoor, jy moet nie bang wees om delikheid nie, maar ook delikheid met die mense, vir wie jy, weet, wat hy van ook, want as die kar nie gewas is nie, sou die mechanics hom nie korrek geword, as ek my racing suit nie, as ek nie vertrouwen gehad dat het vir my kan doen nie, en dit is ons reël gewees, ek vat jou saam, jy het werk om te doen, ek denk, en dis nie, ek het daarom nie daai les geleer, maar van die ander wat ek gehoor het, is die grootste fout wat jy kan maak, is om 'n goeie pel van jou saam Dakar te vat, né? Want is kak, né? Dit is nie lekker daar nie, né? Dit is nie hotel nie, né? Jy slaap min. Dit is 'n vroeg. Dis ook nie alleen is hier vanavond. Ja. En so ek sê, die fout die ek maak is om 'n goeie pel te vat, want na 3 dae is hy gatvol, né? En hy wil op dag 4 terugvlieg en sê, bogger jou, né? En jy is 14 dae, né? En jy moet vir hom werk aan gee en te sê, jy moet dit vir my doen dit vir my, seker wat, want dit gaan oor jou, né? Dit is 'n selfsugtige sport aan een kant, né? Jy weet, jy is drywer, kom aan, en gee vir die mechanics die kar, ek stap, ek gaan trek aan die klere aan, ek gaan stort en ek gaan eet en ek gaan klim, ek nie weet, dan slaap ek, né? Jy weet, want ek moet môreoggend die hele dag 10 ure in die kar sit, né? En dan moet jy dit vir daai gee, en dat se delikheid is belangrik. As ek alles self moes gedoen, kon ek het nooit gedoen het, ne? So belangrik, ek het die ouens gekies, wat saam met ek weet, ek kan hulle vertrou, ek gaan my nie drop nie, en as ek alles het,
die kakste werkie wat ek nog vir my, weet, klink het nou snaaks, is dat terug na die piep-up toe, dan sit ek klaar in die kar, en dan loop jy, as jy die racing suit aantrek, dan sit jy as jy die oggend aantrek, dan sit jy nou jou piep-up aan, en jy connecteer nou alles hierso, ek sal julle nou baie detail gee, connecteer jy nou alles hierso op, en jy pypie kom jy onderuit, en jy trek jou racing suit aan, en seker goeders, en die eerste dag, toe ons dit aangesit het, ek is nie gewoon aan nie, nou, ek het dit nog nie so gereis met die piep-up aan nie, nou staan ons daar rond, nou drink ons lekker water, want ek weet ek in die ding aan, hè, nou wil ek pie, nou moet ek die ding begin oefen, ek is nog nie in die kar nie, ek staan nie daar rond, hè. Nou as jy eerste keer as jy piepie, nou die ding loop net langs jy been af, nou jy dink jy pie jou been uit, né? Maar dis eintlik nie die water, warm water wat afloop, né? Tot jy sien dit kom uit, né? Tot op met daai punt dink jy pie jouself nat, né? Want dit moet nou eens uitkom, maar dit voel so, né? Oeps, dan loop dit en dan staan dit lekker, is dan die woestyn en dan kap jy net so toe off you go, né? So lekker, maar ek het nie gedagte aan my pypie kom los, nie my kondoom nie, my pypie kom te los. En dan staan ek weer daar lekker, piepie, en ek weet nou hierdie ding, ek moet wacht oor, ek kan volgende maar kom die water uit, ne? So dit peek myself nat, ne? Skielik in een ander racing suit, en nou is ons weer, maar so 'n paar dae later, nou terug te kom na delikheid aan my, nou sit klaar in die kar, en ek het klaar my piep-up aan, ek het al klaar 'n paar keer gepiepie die oggend wat ons nou is, en ek het klaar, want jy het 'n 5 punte harnas, né? Jy weet, dit is baie belangrik vir jou rug. Die eerste ding wat jy rug kan doen is jy nie styf vas is nie. So hulle strap jou amper soos daai ouens wat maan toe gaan, hè. Hulle strap jou so styf, jy wil vas wees, né? Styf, want as jy kar stamp, gaan jou rug seer kry, né? As jy 'n harde stamp vat, né? So jy wil styf om die kant soos 5 punte oor jou skouers en hier om en dan tussen jou been. So jy maak jou styf. So ek's klaar aangestrap, ek klaar my handskoene aan en ek het my helm met alles aan. En ek dink, shit, ek het nie my piep-pipe aangesit nie. Hier kom my pa Roy, so kyk, sê, Roy, sorry, ek het nie my piep-pipe gekonnekteer nie, né? Dan moet jy daai nat piep-pipe vat en die ander een konnekteer, né? So jy het goeie pille nodig, né? Om seker goed te doen, né? Is jou navigator 'n goeie vriend gewees? Ja, yes, ja. Interessant, die navigator, Gerard, sy naam, en die Dakar, vir die navigator is 60% van wat hy kan doen, vooral vir my, vir ons privateers, is dit vir hom die kar te verstaan. As daar iets fout gaan met die kar, om die kar te kan regmaak, dit is 'n baie belangrike deel van die navigator se werk. Terwyl die topspan is nie so belangrik nie, as hulle uit is, dan is hulle uit. Vir hulle is navigasie baie belangriker, né? Maar vir my was dit 'n ou saam te vat wat die kar verstaan, né? En ons het 'n groot breek gehad, dis toe ons die dag toe ons weggeraak het, ons langs die pad gestaan, ons het 'n breek gehad, as dit nie vir Gerard was nie, dit was nie die reisklag, maar hy is meganies baie goed. Maar Dat is mijn draad van jou ding. ja. Wat interessant is van Gerard, ek en hy het in die Dakar vir die eerste keer was ons saam in die kar gewees. Ons het nooit 'n race saam gedoen nie, né? So ons het mekaar daar ek het geweet hy is 'n goeie navigator en hy het al sy races. Was dit 'n vriend voor die tyd? Ja, nie is 'n goeie vriend nie, ons het reis saam, né? Ek ken hom van racing. Hy het vir ander ons genavigate en ek het geweet hy het al genavigate. So jy geweet as 'n navigator? Ek weet as 'n navigator, ja. Maar jy het al van tevore jy van hierdie reisies gedoen. Hoe is hy? Was al Ja, nie Dakar nie, maar dit was ook sy eerste Dakar, maar hy het ander soortgelyke races. In China het hy genavigate. So ek weet, hy het geweet om dit te kan doen, maar hy het nog nooit voor nie gedoen nie. En ek het nog nooit saam gery nie. So ons het bietjie in die begin, het was bietjie klip, daai tipe ding, weet, ons moes mekaar maar vind, maar weet, baie goeie navigate. Ja. Wat jy op 2018 was dit, ek sê lekker seker, maar volgens my Dakar begin van hierdie, so dit was laas jaar. Ja. En hierdie jaar ook? Nee, ek het hierdie jaar Marokko gedoen. Ja, dus ook nog volgende 2020 gaan ek weer doen. Ek dink hierdie is vir my baie belangrik, is net soos in die lewe, en ek dink veral jong mense, veral vandag 'n generasie wat so instant gratification gedrewe is, kan hierdie maklik vergeet, soos ek sê, focus on celebrating improvements, nie altyd die resultaat nie. So hierso, wat jy kan sien is waar ons, so hierso ons stage finish, dis die oranje, en die blou is ons overall posisie. So jy kan sien, hier het ons gegaan, ons het 55 begin op dag 1, dit is ons seeding geweest, dit is waar ons begin het. Dag 2, ek en Gerard, man, hierdie ander,
Ons loop op water, man. Hier, ons is, een dag is ons 30ste, né? 30ste klaargemaak, 32ste overall. Maar jy kan sien, hier het ons weer 'n serious knock gevat. Maar ons strategie was, ons het gesê, kom ons maak net die dag klaar, né? Ons ry konservatief en seker goeders. En ons ou gesegde wat ons sê in die dekkar is dat die dekker sal na jou toe kom. Jy moet nie daar wees. Jy weet, reis net elke dag, maak elke dag klaar. En ons het gefokus om elke dag, alhoewel ons, dis die dag waarvan jy praat, wat ons supposedly weggeraak het ons vir 5 ure langs die pad gestaan, want ek het die kar stikkend gery, en toe moes Gerard ons die kontrolarm regmaak, en het ons 5 ure gevat om het reg te maak, so ons het baie tyd daar verloor, maar jy kan sien, jy weet, so hier is my finale resultaat, 28ste, overall, maar vat 'n raai, wat was die tydverskil tussen my finish tyd en Carlos Sainz, wat die jaar gewen het. Hoeveel uur was hy nie voor my gewees nie? 38 ure. Ja. So hy het eerste gekom, hy 28ste kom, ons nog ouens wat, ons was 47 ouens wat klaar gemaak het. Van die 104, ja. Maar hy was 38 ure voor my gewees, né? So jy leer vinnig, dat tyd is eintlik irrelevant, né? Jy weet, te sê, dan sê jy daar voor is, né? Maak 5 minute, maar naderhand sê vir Gerard, man, kom ons stop. Hoe jy na gemoese duin gesê, dus stop ons, klim ons uit, check hier die duin. Want of jy net 10 minute maak jy verskil, jy is 38 ure agter die jou, né? En die ou agter jou is 3 ure oud, en nommer 29ste was 3 ure agter ons, en nommer 27 was 4 ure voor ons geweest. Nie manier, ons kan hom nie inry, nie tensy hy homself stikkend ry. Jy weet, en die agter my kan ons nie vang nie, tensy ons iets stupid doen, né? Jy weet, so, jy weet, en dag 1, of dag hierso het ons 'n papwiel gehad, hier ons spring uit die kar uit, né? Maar die papwiel, fok maar, ons ry die wiel binne 2 minute, né? So terug in die kar. Wat maak het saak, na 2 minute, of het na 3 minute, maar jy dink dit is belangrik, maar dit is eintlik irrelevant. Maar ek dink dit soos die lewe, né? Soms jaag jy. Sê jy? Is jy heeltyd bewus van hoe ver is jy agter jou? Ja, elke dag, yes. Ja, nee, hulle maak het baie, ja. En die Carlos Sainz ontmoet. Nee, hulle loop op water. Weet, so, ja. Weet jy, seker nie, ek moet seker, weet, en ek ken nou Geniel gelukkig goed, né? Ek het nou lekker saam met hom gekuier en saam met hom al vleis gebraai en seker goeders, né? As die normale ou dink, Geniel is koud, weet, hy kom voor 'n scout, maar hy's 'n racing driver, hy's daar, hy word 16 miljoen rand betaal om die Dakar te doen, hè? Jy weet, maar hy word betaal om 'n top 3 te kry, hè? Jy weet, so jy kan verstaan, hy's in 'n ander mindset, nou, hy's nie daar om te chit-chat te veel en seker goeders nie, hè? Maar wat dieselfde tyd, is dat hulle is professionele bestuurders, hulle kom aan, hulle gee die kar oor, hulle het 'n bietjie briefing en dan is hy af na die hotel toe, want hy wil gaan rus, en hy moet môreoggend weer, kyk, hy ons ry teen 'n ongelooflike tempo, né? Ek haal my hoed af vir hom, oor hoe hulle ry, hoe vinnig ry, en dit te doen vir 4-5 ure, né? It's just unbelievable, né? So ons amateurs verstaan nie, ek het eendag saam met hom gery, né? En so ek het bang geword, né? En ek verstaan die karre, né? Hoe hy ry, né? So dan is dit 'n ander, so hy moet rus, hy moet so min dink, weet omdat hy nie met elke ou wil nonsens praat, dat hy wil nie met jou praat nie, gee met 'n ander setting op. En ook wat belangrik is van, hoekom ek nie vir Carlos Sainz ontmoet het nie, want Carlos Sainz was altyd in die top 5 geweest, en dan, hy het elke dag omtrent 'n uur voor my weggespring, so ek het nog geslaap en hy weggespring, né? So ek kan hom nooit ontmoet het nie, en die tyd ek klaar kom as 'n lel in die hotel, né? Jy weet, so jy lewe 2 verskillende wêrelde, jy weet, jy's ver van mekaar af, jy weet, so daar's nie, jy's maar by jou spannetjie, binne jou, jy weet, en dalk die ouens rondom jou, maar verder, en daar's so baie mense, né? Jy weet, dit is 'n muurnes, jy kan nie regtig kans met ons te ontmoet. En jy het honderd van Ja, dit is ook waar, yes. Ek is seker hy het gehoor van hierdie rookie of the year wat die agter was. Hy was bekommerd geweest, so nog 2 keer. Ja. Daai is 'n amazing graphic wat jy daar wys. Ja, wie weet. Daai is amazing, die groter prentjie van die lewe. Ja. Ja, en so sê terug ook na die lewe toe, weet, en baie jong mense verstaan ook nie vandag van time value of money, né? So 'n bietjie geld wat jy nou spaar, maak 'n groot verskil aan die einde van die dag, né? Kyk weg na die korttermyn geleenthede van 'n nuwe kar op skuld koop, put the money away. Jy weet, ek probeer heel my mense op kantoor sê, daai youngsters, hulle wil almal net nuwe karre koop. Ek sê, jy besef nie, jy het tyd aan jou kant, vat die geld en spaar dit, maar jy weet, as jy nie oud is nie, weet, ongelukkig. 2 minute wat jy ook nie nonsens. Ja. Ja, en die grote prentjie mag jy miskien sê dit is min.
Ja. Maar dit het ook te doen met jou mindset. Ja, die lees. Ja. Ja, ek dink nie, dit maak nie verskil, weet jy, dit sou belangriker vir ons gewees het om 'n stadig gedoen en reg te doen, as om dit vinniger en verkeerd te gedoen het, jy weet, so. Ek het daar vir Ryan was met 'n F1. Ja, 2.3 secondes doen hulle dit nou, weet jy, ja, nee, proper. So ek sê, jy moet have a bigger plan, net soos in die lewe, jy moet jou goeders reg pak het, weet, so my Dakar was gewees, ek moes 'n nuwe kar kry, want my kar wat ek gehad het, was nie FIA approved nie, ek moes qualify, ek moes voorberei, daarvoor, ons moes alles in die container kry, ons moes al die voorbereidings van die paarte kry, en ek moes baie in die tyd in die sand gespandeer het, want die Dakar wat ek gedoen het baie sand gehad, baie moeilik, weet, so, dit gaan soos enigiets, if you fail to plan, you plan to fail, weet, ek het 'n plan gehad, gaan ook lees in die lewe, het 'n plan, het 'n struktuur, weet, tick box, weet, ek moet een bereik om die volgende een te kry. Ek sê altyd vir my jong mense, vir my gebeur niks groot op sy eie nie, so klomp klein goedjies wat moet gebeur, om 'n groot resultaat te kry, maar hulle is soms, dink, weet, dit is te veel fliek, druk 'n knoppie en dan gebeur jy goed, lewe werk nie so nie, klein goedjies reg doen, dan gaan jy 'n groot resultaat kry, dit is selfs was hier so vir ons hier gewees. Hierin is nogal belangrik, is how you recover from a mistake. Net soos in die lewe, ons maak allemaal foute, en is hoe jy terugkom daarvoor, en wat vir my nog hierin baie naby in my hart was, is dat dit het 2 dae voor die Dakar begin met dit gebeur. Ja. Voor ons was het in Peru gewees, ons het gaan oefen, ons het die Saterdag het ons begin, dit was die Woensdag gewees. Dit was 2-3 jaar, Saterdag het ons ja. So ons die Woensdag het ons so duine seksie net so buitekant Peru gewees, Lima, waar die auto en allemaal het geoefen en ons het gesê, kom ons gaan doen 'n shakedown, jy weet, klim in die kar, ek en my navigator, ons ry duine, volgende maar kyk ek nie waar ek ry en ek rol my kar, nog voor die Dakar begin, 2 dae voor hy begin het, rol ek my kar, ne? In die Dakar met die meeste duine, ne? So ek was gerettel gewees, daar aand het ek omtrent nie geslaap nie, hulle moes opry, daar is die Prado, ons moes die kar recover, die kar weer op sy wiele kry, daar het hulle, dan moet jy die engine, nou moet jy na die engine onderste boog gelee, jy moet hom terugsit, jy moet die heads, jy moet oopmaak, jy moet die olie uitkry, ons het 10 uur aand, toe stop ons terug in die pits, ne? Hoe gee ek die kar in hierdie toestand, môre, die volgende dag moet ons skrutinering toe gaan, ne? Dan moet jy deur skrutinering, ek het daar aand sê vir myself, ek gaan die Dakar nie eens begin nie, want ek het my kar gerol, nou voel ek soos die poepel, soos dit, ne? Die grootste poepel in Suid-Afrika, en ek het die hele media beeld op ons gaan Dakar doen, ook dan rol ek my kar voor die Dakar, ne? As hulle my nie deur skrutinering gedoen had, kon ek die Dakar begin het, ne? Maar, weet, en ek dink het was 'n moeise shake-up vir my, en Gerard ook gewees, het ons gerol, so die duine is gevaarlik, ne? So ry mooi deur die duine, en die duine toe eintlik vir ons, toen ons guns getel, want ek het my les geleer, as dit in die duine gebeur het, dan moes jy wacht tot ons 2 ouens, op die tweede dag wat gerol het soos dit, in die duine gerecover, kom ons verby, dan staan hy daar met sy touw, dan stop ek en help, dan trek ek sy kar van hom op, en dan kan hy weer aangaan, hè. So dit is nogal vir ons 'n moeise check, reality check geweest, maar soos ek sê, dus so, ek het al baie foute in my lewe gemaak, jy maak hulle, en dit is hoe jy van jou fout af terugkom, wat die verskil maak, is nie. Seker omdat dit vroeg gebeur is, op die laagste punt daar gewees, dit kan dit gaan sê. Ja, nee, is wel, as in die Dakar gebeur het nog erger, jy weet, so, en het kon ook, die impak kon ook baie erger gewees in die kar, want Dakar is, as jy rolkite seer kry, so was hier binnen in het rolkite, en ons rolkite het seer gekry, ons het stilletjies daai aand, het ons, hulle het so hydrauliese pomp, wat in die kar sit, die rolkites via, want hy het so gebuig, ne, die dak, ne, dan moet jy hom terugbuig, ne, as Dakar sien uit gebuig, dan sê die rolkites gecompromise, disqualified, ne? Ry nie verder, ne? So ons het daai, so die mechanics weens, het die nacht gewerk, toe ek 8 uur die oggend daar kom, staan ek, toe lyk die kar weer, asof hy nie niks oorgekom het, ne? En so amazing, weet, soos ek sê, moes 'n fout gemaak, maar jy kan jou foute reg gemaak, ja. Jy is nie wat jou foute is nie, is wat jy met jou foute doen. Okay, family and work-life balance is belangrik. Als my kinders, ek het my vrou saamgevat, ek het net van gesê van die begin af, interessant, baie mense het vir my gesê, om jou vrou saam te vat, Dakar toe is mal, jy weet nie hoe het is nie, dit is horrible, dit is nie lekker vir hulle nie, maar gelukkig het ek die type vrou,
wat bereid was om saam te gaan en sy het geniet en die storie wat hulle vertel weer 'n ander storie, want hulle sien 'n ander deel van die reis. Ons is in die kar die hele dag en ons reis, hulle is weer in die supportkar en hulle ry van dorpie na dorpie toe. En Roy wat my so sy en Roy en my swaar was in die kar gewees en in die prade, hulle het ons gevolg saam op die pad en sulke goeders. En hoe dit begin is, jy begin in die oggend as ons nou ry, dan trek hulle nou weg. So hulle het ook baie keer 8-9 ure gery, om by die volgende punt uit te kom, En soos hy sê, die eerste dag sê Roy, want hy het nou dit bestuur, kan jy asseblief my by 'n hotel stop of by ek wil gaan piepie, Dis dag 1, Dag 2 is Roy, trek asseblief, kyk of jy vir my 'n veilige plek. Dag 3, stop jy so piepie langs die pakkar, Jy weet, is interessant hoe jou mindset verander, Jy weet waar jy gewoond is, Dag 1 is dit, maar net in dag 3 ook, you don't care, Jy weet, trek niet af van, ek wil net piepie, jy weet, so enige plek, ensovoort, so, en ek dink soos in die lewe is, dit gaan oor, weet, jou familie en jou plans, ensovoort, en work-life balance is ek iets wat jy self moet bepaal. Sê jy? Is die kinders ook al 14 dae? Nee, hulle was glad nie saam gewees nie. Nee, hulle is bietjie groter gewees as hierdie, maar hulle was nou in Marokko vir 8 dae saam met ons gewees, Elke aand in die tent geslaap en seker dat hulle regtig geraf en taf in Marokko, maar hulle het dit geniet, jy weet. Maar soos ek sê, as hulle het nog altyd saam na reising toe gegaan. En ek Dakar toe gery. Kyk, Dakar is in Suid-Amerika. Was jy Dakar? Met Marokko nou was ons net in Marokko gewees? Nee, ja. Dat is twee verschillende goede. Ja. Dakar is ons... Ja, in Senegal. Ja, maar hy is nou in Suid-Amerika. Ja. Maar hulle het ook geskryf na ander plekke, Yes. die politieke onrus in Ja. West-Afrika. Yes, ja. So, was jy in Dakar? Ja. Nee, was nog nooit in Dakar self geweest, nee. Ja. Senegal is mis, is dit in Senegal of is dit, ja, Senegal is in Dakar geweest, ja. Ja, dis waar het begin uit, die Paris Dakar, maar ja, is nie, ons is nie nou daar geweest nie. Okay, closing remarks, managing risks, so ek sê, daar is ek en Lionel, is hulle, wat ons my eerste off-road reis wat ek saam met hom gedoen het, hy was my navigator gewees, en daar is genew, toe ek die Dakar Challenge gewen het in 2017, wat vir my verniet inskrywing gegee vir 2018, jy weet, maar, so ek sê, alles staat small, jy weet, daar begin, paar jaar later, het ek die challenge gewen, en daar gee my genew my trofee vir my, so ek sê, building a team, daar is my kantoor, al die mense wat vir my werk, en seker maak, weet, die organisasie bly bestaan as ek nie daar is nie, as jy dit net los en het val uit mekaar uit, dan is dit ook nie die moeite werd om te doen nie. Soos ek sê, Speaker Sport of Great Protection, ons het nou gevra oor die racing suits, toe dis ons onderklere wat ons onder dit aan het, en daar is jou racing suits, fire protection, al die seker goeders, en ons het 'n helmet op, en ons het rollcage, so jy is redelijk binnen in 'n veilige omgewing, jy weet, jy kan rol, jy gaan nie regtig veel iets oorkom nie, en ek dink hierdie ou is baie erger af, weet, ons is bietjie veiliger as fietsry, jy weet, so as jy serie kan kry met fietsry. En hier is nog 'n belangrik, hier is nou 'n lekker video van die ongelukke uit ons Dakar uit, En soos ek sê, belangrik is ride smart. Ons het self gerol, jy weet, ons kon maklik een van hulle gewees het, maar weet, ons het 'n strategie gehad om te sê, kom ons ry versigtig, ons wil die ding klaarmaak, as ons eerste Dakar, ons is hier om klaar te maak, hoe die resultaat sal wees. So hierso as jy kan sien wat die ander ouens verkeerd kan doen, jy weet, wat se poepel regtig hoe die ouens kan ry. Dit moet 'n video wees. Is hier 'n video knoppie? Sê. Ekskuus, ja. Sa blessure semble sérieuse, ce genre de chute est toujours très dangereuse, même pour les pilotes aguerris comme Joaquin Rodriguez.
praat oor 'n agtergrond. Ja, ek weet nie, nou is nie veel 'n waarskuwing van so 'n ding dat daar is nie niks. Maar jy sien maar hier rood. Nee, ek kan nie. Ja. Volgens die rood. Dis 'n kar lyk as jy rol binne. Ja. Dis weer so vandag. Ja. Missie nie soos dieselfde is. Kyk hier so, ry hom verby oor die duin. Nie gedink nie. Ja. Ja. Ja, gelukkig. Hennie, hoe ondersteunend is die mense wat actually kommenteer vir die eerste, tweede, derde plek en die res. Ja, ek sê nou sê. Daai Ja. persoon het mekaar help. Ja. de l'étape et apparemment il est en bonne position. Alors, on va les voir dans les tonneaux en direct. Le dernier Romain, incroyable tonneau en direct. On était en train de dire qu'il avait réussi une étape formidable, enfin en direct, pas exactement en direct, on va pas tricher, on enregistre cette séquence. Sy is goed daar, Ja, breng hier, ja. En sorry, ja, c'est pas parti. Moet wat iemand afpraten naar Ja. Ja, net ek het my nou gevra met daai gedeelte oor van die van daai oor die ander mini wat ook so daai ditch geslaan het, né? Jy weet, dis op dag 2 gewees, né? En sy navigator het van gesê, sy triple caution, jy weet, en maar sy jong Amerikaner, nog 'n arrogante ouetjie, né? En net, jy weet, nie geluister nie, net ja, die boek sê vir jou is daar cautions, dit is baie belangrik, hulle sê vir jou waar nou cautions is en Jy as jy luister na die wat as navigator wakker is en jy luister na hom, dan behoort jy nie in sulke situasies te beland. Jy sê jy het onhou. ja. Ja. Maar in die duine is daar nie route en waar die waypoint is en dit waarsku jou nie as daar binne die slipwys is nie. Jy moet dit self ry. En byna gery het om te kan. Yes, absoluut. Dis hoekom ek baie nimmer weet was. Ja. Ja. Ek wil net gevra dat jy ontbreek het nie. Ja. Yes. Die storie van thuis is belangrik. Yes. Soort wat jy gebruik. Yes. En die hoeveelheid en die variasie wat jy moet hê vir 'n reis. Ja. Wat is die storie daar? Okay. So jy mag net een tipe tyre, die tyre waarmee jy begin moet jy heeltyd mee ry. Ja, yes. Ja, jy mag nie van brand verander Die nie. eerste wat jy dan maak is Ja. sterk. Yes, ja. Okay. So ek het met Cooper tyres gery. Okay, hulle het my geborg. Jy weet, net omdat dis maar net 'n band wat ons gehad het. Maar dit is nie 'n racing tyre gewees nie, né? Dit was 'n gewone STT Pro kommersiële band gewees, né? Want terwyl die professionele ouens ry met BF Coverage se racing tyre, né? Nou wat sleg is van die BF Coverage of wat hulle so goed maak is dat jy daai band 1.5 bar. Ek het my Coopers afgeblaas na 0.9 toe in die duine, want ons makliker duine gery. Geniel begin die oggend met 1.5 bar en ry die hele dag in my duine met 1.5. As jy die van julle wat al duine gery het, eerste ding wat jy doen is jy blaas jou bande af, né?
Hy blaas nie sy bande af nie, want hy kan nie die tyd, want jy moet uit die kar klim om die bande af te blaas. Hulle kan nie die tyd bekostig om te vloer nie. As jy bande afblaas, is outomaties klim jy letterlik uit. Yes, ja. As jy 4x4 het, moet jy, soos daai is 'n 2x4, bakkie argemeensdalwe, hy kan dit in die kar doen, want dit is 2x4. Hy kan outomaties die vlieg. Moontlik as jy 4x4 is, dan mag jy nie outomaties die vlieg nie. So jy moet uitklim as jy wil afblaas, né? Ja. So die top ouens het geleer, hulle ry nie duine met hulle bande net so styf. Hy volmaak dit nie verskil, hy leer om daai momentum te hou en seker goeders. Ek was nie daar gewees nie. Sê jy? Ek sê ook meer brandstof en dit is Ja, gaan alles oor momentum, ja. En ook, as jou bande stywer is, wat help voor is minder kans, jy band gaan afklim van die rim af, né? Veral in die tempo wat hulle ry, né? Kyk, hulle ry vinnig deur die duine, né? Hulle maak nie tee, is nie tee, koekies en tee nie, né? So hy wil draai, so hy wil eerder sy band styf hê, sodat hy kan draai, terwyl as sy band te pap is, sidewall, anders klim hy, jy weet, soos as hy nie ry. Dit gebeur as jy al jou bande gebruik het met jou spaar. Yes. Dis dit? Yes, ja. Okay, nou hoeveel thuis? Ons 3, ja, ry 3 saam met jou, yes, ja. 3 spaarwiele. Ja, maar totaal, hoeveel stelle? Hoeveel stelle? Ons het 32 bande saamgevat in totaliteit. En kost omtrent 9.000-8.000. Yes, ja. Maar mag jy 3 op jou kar ry? Jy kan, as nie plek vir 3. Weet jy, as jy... Mag meer ry, Ja, maar jy sê weet, ja. Eintlik hoe beter jy is om minder bande vat jy saam, né? En ook, die Toyotas vat 2, né? Maar hulle ry ook BF's, is 'n baie sterker band, is 'n racing band. BF's, maar die racing tire, né? Nee, jy kan hom nie kommersiële kar sit nie. Hy's te hard, jy weet, hy's nie gebou vir 'n teerpad nie. Hy's net gebou vir off-road omstandighede. So hy's 'n spesifieke band wat gebou. Kost R9.000 vir een van hulle. Maar die tyres wat ons gebruik is Coopers R4.000 'n tyre. So is dan nie, maar ons het ja, so jy kan net 3 agter op jy dra en So jy het punt 9 gery. punt 9 in die duine. Yes, ja, uitgeklim al afgeblaas. En dan wat dit dan sal ek neer wag. ja, yes, ja. So jy kan punt 9 voor en punt 8 agter. Punt 8 sal nie afklim. Yes, ja. Jy het eintlik 'n duikbottel. Jy weet wat 'n klein duikbottel, ek dink is 10 liter, as ek reg onthou. Klein duikbottel. Ja, wat jy op en dan nee, jy het 'n kompressor as 'n backup. Jy weet van die duikbottel, as die duikbottel, want enig wat ons gebeur het, ons het dis nogal om perspektief sien hoe hoog die duine was. Die dag toe dit gebeur het met ons ry ons op, daar's 'n waypoint op die wat sê dis teen die duine. In hindsight was die waypoint, die bruidboek was verkeerd geweest. Die waypoint was in die vallei geweest, maar die boek het gesê hy's teen hierdie duine. So toe ons aankom, dis nie al die spore, né? So maar hy is so hoog, né? So kan jy dit in perspektief, so ons het onder, nou het ons 'n lang aanloop. Nou sê my Gerard vir ons met die waypoints daarbo, nou ons moet die opry, né? So dan duine. Ons begin aanloop, nou ry ons op met daai so eerste, tweede, derde, gaan tot in 5de rad. So ek was in 5 flat out, 5de rad geweest toe die duin begin klim, né? Dan klim ons 5de, 4de, 3de, toe ek in 2de rad is, toe sien ek, ons is nog nie eens by die waypoint nie, né? Die duin gaan nog aan, né? Jy weet, so nou is ek al flat out, alles stadiger. Nou is ek in 2de rad, nou sien ek gaan dit nie maak nie, ons moet maar weer afgaan, né? Nou hou ek daarom nog in 2de rad, want ek hou nog momentum, sodat ek kan draai. Toe ek omdraai, as ek 'n sekond later gedraai het, was ek perfek, as ek 'n sekond vroeër gedraai het, was ek perfek. Ek weet presies verkeerd. Toe ek omdraai, toe is die gat reg voor my, né? Nou staan ek so, sit in die kar, nie, is 'n gat voor ons, nou so, gat het uitmaak. Nou begin, wat gaan ons doen? Kom ons probeer deur die gat ry, né? Dis die kakste idee wat ons gehad het, né? Terwyl ons in die gatte, né? Nou staan ons so my neus sit so teen 'n muur so by na bo, sit ons vas. Die lyne so en dan sit ons so vas. Nou, jy kan nie agteruit ry, jy kan nie vorentoe ry nie. Ons ry al 2 voorwiele van die rims af, okay? Want ons het die gaslang en toe ons die wiele oppomp toe die dive silinder so pypie het gebars, né? Al die gas uit, né? Ons kan nie ons wiele oppomp nie, né? So daar gesit vir 3 ure, né? Om die kar daar te probeer uitkry. Die wens dat iemand ons kom help, né? En ons wiele opgepomp het, toe kon ons uitkry en sulke goeders. Jy weet, so sulke silly goeders gebeur, jy weet, dis maar Ek het in my lewe dit beleef dat bande van die rim afklim. ja. En jou groot probleem in die sand is dan is die verdomde sand tussen die band en die rim. Hoe de hel kry jy daai sand uit? Jy vat petrol of jy vat wat gebruik jy onder die arm? Ja.
Of deodorant is ideaal. Ja. Spuit hom in en jy steek hom in en plof hy, jy weet. Maar omdat ons het nou het ons 'n proper compressor, want kyk ons het ook hidroliese jacks in die kar wat die kar oplig. Nou as jy lig die kar op, dan vat jy net die compressor en dan of daai silinder, dan trek jy die band terug teen die wiel want hy en dan pomp hy hom op, chips en dan pomp hy. En seker goed is. Maar die ideaal is vat 'n bietjie spray om of bietjie petrol, maar jy het nie petrol by jou nie. Dis daar agter in die tank, maar vat sommer spray, spuit hom in, dan steek hom in die brand en dan ontplof hy. Jy sê by die afblaas nou. Yes. Wat is dit? Dit vat ons 2 minute. Oké, julle is dit daai Sean-goeders of het julle spesifieke ding wat jy gebruik? Ja, ons het so welfie wat sommer net bo klip en dan taam jy op jou horlosie. 2 minute. Nou, want ons begin 2.5 bar koud en in die rowwe dan word hy 'n bietjie warmer en dan as ons dan in die sand kom, dan sit ons hom op en blaas vir 2 minute dan is hy op 1 bar. Wat ons sal so ons staan normaal. So jy weet Op tyd, yes, ja. Nee, elke keer druk net. Nee, double check hom maar, ons het al uitgewerk, 2 minute. Jy sit hom in dan so 2 minute, yes, ja. Ek kan ek is baie interessant, maar voor ons het Frans by huis te koop. Ja. Kan ons vra nou hier tyd? Ek dink ons is feitelik klaar. Ek het baie gevoel. Yes, ja. Jong vrou, yes, ja. Yes, ja. Vroeg wakker. Ja, so dis die laaste slide, ouer riskies gehad en ek op die dag het ons klaar gemaak het, jy weet. So jy weet, ons is bly om dit klaar gemaak het maar dit deel van die ding is ouer risk, ons het dit beplan, ons het nie dit is 'n means to an end geweest. Ons het 'n groot plan gehad, ons het seker gemaak ons mag werk. Ek kan onthou die laaste dag toe ons dit klaar gemaak het, ons so 150 km gehad om te ry. Lekker rally stage wat ons deur die berge gery het en seker goed is en ek het vir geld gesê ek was so bang ek eff het op, né? Op die laaste dag. En nou het ons deur alles gegaan het. Ek sê vir my jy moet vir my elke kilometer aftel, né? 150, 149, 148. Ek wil net mooi ry. Ons het goed gery, maar ek was so bang. Jy weet, op die laaste dag toon ek my kar om en ek dink ja, that's it. Jy so hierso is dan 'n vinnige video wat ons net dink ook het. Ja, so ja. In 2018, Dakar would learn a new name, that of Hennie de Klerk, who had set himself the goal of entering racing and completing his first ever Dakar. The stakes were behind, but 2018 set out to be one of the toughest routes yet, starting in Peru with week number 1 all about desert racing. Then week number 2 started out in extremely long endurance stages, tough, high altitude conditions, and extreme navigation testing driver, co-driver, and vehicle alike. The opening week saw all drivers and crews start in Peru, but arriving in Peru was just one part of the journey. It all began 1 year ago. Hennie de Klerk had qualified to race in the 2018 Dakar by winning the Dakar Challenge at the 2017 Toyota Desert 1000. After that, it was all about preparation to take on the Dakar. After eventually arriving on the opening stages of the Dakar, it was up to the Klerk now to get the job done. The first week definitely had its challenges, with each stage offering a steep learning curve. The relationship between the team and the Dakar was still in its infancy. But week number 1 had an early wake-up call for the Klerk as well. Hennie had a line for the slip pace, extremely windscreen in the roof, vehicles, how challenging the conditions are to really get out before we started. After his early race problems, the Klerk seemed to knuckle down and really get himself into the groove. At the end of the first week, he was the man leading the way in the rookie job. Challenges in the news, we got stuff 2 days ago, and I'm keeping 6 in 3 hours, which is not great.
somehow the SA pairing kept moving on forwards. The final stages would have been the most trying and demanding, as it was now a pure survival event. As the finish of the final stage came into view, de Klerk and Skitter would be able, for the first time in 2 weeks and a full year of preparation, to start knowing what it felt like to complete the Dakar. Not only a high finish, but also winning the rookie challenge as the highest placed newcomer. De Klerk had more than surpassed his goals and can now put his name in amongst the rest of the elite as a Dakar hero. Ja, dat is just... Dankie. Ja. Kan ek 'n vraag vra? Nog een. Ja, ek het gemaak en ek het vraag myself weer geskryf. Jy begin met, en dis my baie interessant, volgende jaar is die Dakar in Saudi-Arabië. Ja. Om my boos interessant is, dis seker op 'n manier 2 vrae, want vraag 1 is, ek gaan 'n scenario skep. Baie onlangs mag vrouens eers ry in Saudi-Arabië, hulle mag bestuur in Saudi-Arabië. Ja. So is toch mense, is toch vrouens Yes. wat deelneem in die Dakar, Ja. en so, hoe gaan dit in Saudi-Arabië wees? Hulle moet net vinnig ry. Hulle moet daai... Yes, ja, Is ja. toch vrouwen wat deelneem? Ja, is, ja. Ja, so hoe dit, ek weet nie hoe dit al gaan werk nie, maar kyk, ek word net toegelaat, hoe dit gaan hanteer. Dis onder andere hoekom ek nie my vrou gaan saamvat volgende jaar nie, want ek het net vir gesê, ek wil nie hê die risiko. Wees wat nou typies wat gaan gebeur, né? Stop langs die pad en sy moet piepie, né? Jy weet, en sy stop, een of ander fundamenteel signaal, en voor of jy word sy gearresteer, is net, ek wil nie daar risiko vat met daar nie. Maar ek dink as jy binne die Dakar, as jy onder hulle vaandel is, en jy in 'n reiskar, dan gaan jy baie wegkom, maar jy moet maar seker maak, jy weet, jy bly onder hulle milieu, jy Ek weet, so. wil sê saam is 'n bietjie afsit om vrouens te laat kant te bestuur. Ja. Ja, ek sien dit. Jy kan hom skop, weet jy, so. Yes, Waar was dit in my Volkswagen? ja, nee, het is net my vriend, nee, my vriend Roy, wat die kar gery het. Hy het sy Great Wall Motors as een van sy franchise gery het. So dat ek, soos LA Sport is ook op, ek het net stickers opgesit te sê, dankie dat julle gekom het, jy weet, so, ja. Ek het regtig al baie fase by gesien wat is staan daar so. Ja. Nee, ek is wel. Ek gaan nog een vraag gooi. Ek is 'n lysie gemaak actually. Nee, asseblief. Dis goed. Gaan huis toe. Volgens jou wat deelgeneem het, wat is die, op 'n manier die ultimate Dakar? Is dit die ouens met die karre, die lorries of die bikes of die motorfiets? Wat is die mees intens? Malamotus. Ek weet nie wat dit is. Dis die ouens met die motorfietsse, wat hulle is net op hulle eie, hy het geen support nie, hy het geen crew nie, so hy kry letterlik 'n boks, en die boks gaan op 'n lorry, hy doen die hele Dakar op sy eie, hy moet sy eie bike service, hy moet al sy parte saamvat in my boks, hy mag nie outside assistance kry nie, ander Malamotus ouens mag hom help in sy kar, die ag in sy motorfiets, sy bike, maar that's the extreme. Jy weet, so dit is die mees moeilikste deel van Dakar, dis daai ouens, jy weet, hulle is op hulle eie, en hulle mag nie support kry nie, en wat vir hom moeilik is dat elke dag as hy klaarmaak moet hy in sy bike werk, jy weet, voor hy môreoggend. Soms hy slaap hulle,
jy weet, in 2, 3 of 4 en seker goeders, maar as jy vat, wat ons nie moet doen aan hulle bikes, maar ook aan die ander kant, dit klink nou ekstreem, maar hulle ry ook baie meer versigtiger, want hy weet, hy moet so 14 dae ry, né? So hy kan nie sy bike, one-man team, yes, ja. So dit is by verre die moeilikste. Ek dink na hom tweede moeilikste is die kyk die vinnigste ouens in die Dakar is die bikes, altyd, né? Hulle is vinniger as enige, hulle as hulle tyd, hulle racing tyd is die vinnigste. So dit is, gaan altyd bikes, bikes, karre, dan die lorries, en dan die side-by-sides, en dan die quads. Die quads is die stadigste, oor die hele ding. Maar die motorfiets op hulle eie is die vinnigste, want hulle kan vinnigste deur die duine gaan, né? En as daar reguit lang seksie is, dan ry hulle ook 150, 160, en seker goeders, so weet, so... As ek kan sê, die internasionaal, of die gesiene een is die kar, die... Ja, dis die, yes, allemaal, yes, ja. Maar kyk die met al vir 10 jaar gewen in 'n jaar, weet so die bikes is op sy eie, dan gaan dit oor, hoe gaan dit met die bikes, die karre is, kyk weer, maar die lorries is nie, kyk ons ook baie minder lorries as karre, so die grootste inskrywings is die bikes in die karre, maar, weet, ja. Ja, ek sal een laas, ek het kom vraag, maar ek gaan een laas en vraag. Ja. Ek kan nog as jy reg. Geef haar een van jou vrae, asseblief, jy weet. As jy eerlik moet wees, dink jy was lucky laas jaar om die rookie van die jaar te wen, of is het meer as net die luck geweest? Tuurlijk, ja. Lucky? Ja, jy moet lucky wees, jy weet. As jy nie lucky het, ons is ook unlucky geweest. Jy weet, om seker goeders, maar jy weet, ons het nooit, ek het nie eens gedink in die rookie, jy weet, het is nie eens gefeature in my weet, waar ons is nie, jy weet, ek was net blij dat ons kon klaarmaak en toevallig, weet, maar uit die, hoeveel... 3 karre, het 47 klaar gemaakt. Yes. Ja, dit is kry. En uit die, ons was 17 rookies geweest, en ons het 2 klaargemaak. Van die 17 was net, dis ook om ek gewen het. Ons het net 2. So ek dink dis by default dat ek gewen, want ons het net 2 gewen. Gelukkig was daar net een ander. Ja, nee, so, en ons is blij. Ja. So ek dink as jy die eerste keer gaan, jy weet nie wat om te verwag nie. So ek weet het nou weet, so, nee, definitief, ons het, ja. Ek wil laaste vraag, as jy uit die Dakar iets na jou lewe toe kan vat en jou besigheid toe, wat sou jy sê, wat het die Dakar jou geleer vir jou lewe en jou besigheid? Ja, ek dink die Dakar, die feit dat ek het eerste kon doen, so dat het vir my lang pad gevat om daar uit te kom, het vir my baie beteken, dat ek die klein boublokkies in mekaar kon sit, om by die groot droom, is net soos 'n besigheid bou, my besigheid was ook baie klein toe ek kon begin het, en ek moes al die regte dinge doen om hom groot te kry, so die Dakar was my amper so opsomming van my besigheid in my lewe, dat soos ek sê, die groot goed is gebeur op sy eie, jy moet ook klomp klein goedjies doen, en jy moet, seker is soms moet jy besluite neem, en jy is nie altyd die populêre besluit wat jy neem nie, maar jy moet, ek wil baie die daar waar ons vinniger gery het, maar gesê nee, kom ons ry konservatief, is belangrik as die kar moet terugbring, as moet klaarmaak, so, dit gaan oor, in 'n nutshell, kom klein goedjies reg te doen, om 'n groot resultaat te kry, eerder as wat jou wham bam, thank you man, jy weet, approach, jy weet, so, dis my groot ding met die Dakar, en dan het ek ook die Dakar uitgeleer, is dat, dit het my baie, daarna selfvertroue gegee, dat ek het hierdie ding gedoen, jy weet, want dis baie keer, ek dink waar my vrou, om het om te draai waar sy is, sy maak primêr kinders groot, sy werk ook van op kantoor, maar op haar primêre plig is om ons, het is 'n huisvrou, maak kinders groot, en sy sien die resultaat nie, want jy is elke dag in die ding, met die kinders groot maak, net as die kinders groot is, en jy sien wat so goeie mense hulle is, dan kry sy erkenning vir wat sy reg gedoen het, jy weet. Ek dink dis wat jy baie keer, jy lewe elke dag, maar skielik as jy nou so iets doen en sê, ja, ek kan myself uit die besigheid uitvat, en ek kan hierdie ding aanpak, en ek kan het suksesvol klaarmaak, en ek kan terugkom met 'n goeie resultaat, en sê, okay, wel, ek het iets reg gedoen, jy weet, so, ja. Dit gee vir daai, jy weet, hy klap op jou eie skouer, te sê, ja, well done, jy weet, goed gedoen. Baie respect. En ek sien uit in die bolle wyn, maar hy... Baie respect. Hier is 2 bottels wyn. Die een is Melis Rubicon 2016, wat ek dink is 'n ikoniese wyn, maak is something wie se ook is nie kyk nie. En die ander een, Stanley die wyn vanaand gekies.
Dit is Goeie keuse. wonderbare raadsman, dis die wyn wat ek gemaak het. Ek sien baie uit nou. Ek Ja, dink dit is dit is 'n komplekse verskillende by eie kelder uit. En dis ook in 2016. Okay. En ek hoop jy geniet beide van hulle. Baie dankie. Ek sien uit daarna. Dankie. Val uit na jou wyn. Ja. Ek het hom gesê enige ou kan 'n meerlus koop, maar nie enige ou kan 'n raadsman koop nie. So, ja, nogmaals dankie. Ja, en dankie vir die geleentheid. Dankie vir julle ore. Ja. Dankie vir Jacqueline. Ja.